Okay, push the speaker first. Goeiemiddag. Ek sien hier is ons so 1 of 2 mense wat insluit, maar kom ons begin so lank met die bedankings en skryf dag aan die gang. Is vir niemand lekker as mense laat hardloop nie en ons nog 'n vol dag en 'n vol program. Van my kant af wil ek eers net dankie vir die voorreg dat ons hier kan wees. Kobus en Tito julle van ons kant af is regtig vir ons lekker om hier te wees. Dit is lekker om deel van so 'n ras te wees wat so opgewonde is en wat sulke goeders doen en sulke idees het en idees van party van hulle werk, ander is bietjie stupid. En ons probeer elke dag iets beters en iets anders doen. So van ons kant af baie dankie vir die Simbra Genootskap. Dankie dat julle ons deel maak en ons hoop ons kan nog 'n lang pad saam met julle stap. Dan wil ek net spesiaal vir my span, die Vals span, hulle is nou nie almal hier nie, maar hulle het hierdie week agter my rondgehardloop, agter my goeders agter gehardloop want ek kon nie by alles kom nie. So Brix, jy het op die laaste oomblik uitgehelp. Baie dankie. Hy het 'n baie lekker virtual tour om 'n bees vir ons gedoen. Dit sal julle later sien, so jy gaan om 'n bees stap virtually en kan kyk wat Willem dink hoe 'n bees moet lyk en wat hy alles sê en nie moet lyk nie. Seker ook net so belangrik. Dan Shenay vir jou moeite met die onderhoude. Shenay is die enigste slim persoon in Valspace, die res van ons praat maar net. En dan vir Angelica en Andrei, ek spesiaal om jou slide hier rond te skuif, net maar terug gaan. Andrei Groenewald of Chupi, soos meeste van ons hom ken, dankie vir julle ook en julle bydrae en julle afwesigheid. Dan wil ek, voor ek enigstens verder gaan, dink ek wil ek graag vir Desiree Foster net vra om vir ons vorentoe te kom, dat ons hierdie dag ook op die regte en geskikte manier begin in die naam van ons Here Jesus Christus. So ons oorsluit. Lord, we honor you. We magnify your name. We acknowledge that you are our Father and our King. Lord, we want to thank you that we can be gathered here today, that we can come together in your presence. And Lord, I want to pray that everything we do for the next 3 days will be to your honor and glory. Lord, let us know that you see us, that you love us, and Lord, that you are interested in us. You're interested in our businesses, you're interested in our families, and Lord, you care. You care for each and every one of us. Let us as the Simbra family take this and also love and care for one another, and let us spend quality time together in each other's presence, but mostly, Lord, in your presence. And Lord, may we always honor you in everything we do. Say, and Lord, that we will be a testimony of your love, kindness and goodness in Jesus' name. Amen. Thank you very much, Desiree. Okay, I'm going to try to do the rest in English, as Matt will do the same. And then from there, I would would like to thank our sponsors, or the sponsors for the day. We can't do anything without sponsors. So from our side and from the Simbra Society, I would like to thank Mulletech and NSD, and then as well for Swiftly and Inflation Control for everything you guys do for the industry and for coming to the party. And I found JP from Swiftly the other day and changed his plans at the last minute, and he was very happy to help. And it's very nice to be able to work with you guys in such a way. Then our two clever guys for the day, Matt. I keep on forgetting your surname. I think it's Matt Kinghorn. And we're looking forward to your speech and what you're going to talk about. And then Willem is always someone to look out for and listen to. So from our side, that is all. And I hope you guys are here to listen and to learn. For everybody at home, if you have any questions, so if you're watching on Facebook, YouTube, or Swiftly, I hope you guys can follow the comments there in Swiftly. Please send, put your comments there, put your questions there, and we will try and answer them as quickly as possible. We will stop after your second point that you've made, and then you'll have a discussion. It might be that one person answers and
asks and another person answers, you're welcome to do this in Afrikaans or English. I know most of us have run out of English at some point in our discussions, so I think let's do it double medium, as I think Matt says he understands it, he just doesn't talk it. So Matt, thanks you for coming through, and thank you for being part of this wonderful day. Thanks, Timus. Good afternoon, everybody. I hope that you can all hear me. Just from my side, I'd like to thank everybody for being here, for being present. We really appreciate the attendance, and I hope that you can take something out of this, and something that you can apply within your own production systems. I'm going to be speaking about increasing your herd's intrinsic value by optimizing the use of EBVs. The sections that I'm going to be speaking on are broken up into two sections, and then we'll have a discussion, and then there's a third section after that. For the first part, I'm going to be speaking about factors that influence profit. But before I can do that, it's really important that we understand what is your product. As a stud breeder, your product is breeding value in the form of animals, semen, and embryos. The goal of the stud breeder is to increase the herd's genetic potential so that the animals can become more profitable to the commercial producer. To illustrate this, we can look at, the goal of the commercial producer is saleable live weight. To illustrate this, think of the commercial producer as owning a Land Cruiser. This is a wonderful bakkie to have. It's powerful, it's durable, but it's very heavy on fuel, and it eats away at your profit. But that's not the end of the world. There's no need to go out and buy a Ford just yet. You can increase your bakkie's horsepower and fuel consumption by using a chip. The stud breeder's product is like that chip. It unlocks the potential within that Land Cruiser to make it a more affordable item, a more profitable item. I'm going to start off by attempting to summarize factors of profit into three categories. There are no hard and fast rules about what is profitable for you and in your production system. Every production system differs, but they can be summarized into these three categories, being reproduction efficiency, production efficiency, and maintenance requirements. Reproduction efficiency focuses on more calves. Fertility, body condition, gestation length, reproductive life of the herd. When we think of production efficiency, the focus is on more beef, growth, feed to gain ratios, and carcass characteristics. The third point is one of the most important ones, maintenance requirements. And this encapsulates the first 2 points together to produce more beef and more calves cheaply. And this focuses on a medium-framed, feed-efficient cow herd. To put this illustration into a simple example, if we have 100 cows, a conception rate of 86%, a weaning rate of 85%, and an average weaning weight of 230. If you were to sell those calves at 40 Rand 50, your expected total income would be around 680,000. I'm going to now highlight the importance of reproduction efficiency. If we use conception rate as a measure of reproduction efficiency, more calves, a 2% drop in conception results in almost a 16,000 Rand loss in total income. This is quite significant, and it outlines the importance, and it's something that's really well known amongst breeders on how important fertility is within the herd. To look at an example for production efficiency, we can look at a 2 kilogram drop in the average weaning weight of the group. I'm using this as an example for production efficiency with emphasis on producing beef. A 2 kilogram drop in production efficiency, keeping everything else the same, results in a loss of almost 6,000 Rand. Lastly, I'm going to illustrate an example for maintenance requirements. If we make the assumptions that a cow eats at a rate of 3% of her body weight, a medium-framed cow weighing 550 kilograms
will have a daily feed requirement of 16.5 kilograms. If we assume that the cost of grazing is 90 cents, then the cost to meet this daily requirement is 14 Rand 85 cents. Annually, that translates to 5,420 Rand to run a medium-framed animal in your herd. If you look at a larger framed animal, the difference is almost 1,000 Rand more to run that larger framed animal. This really emphasizes how important it is to have medium framed animals that are more feed efficient and have lower maintenance requirements. Just to elaborate on this a little bit more as well, this example only considers the cost of grazing. If you're feeding supplemental licks and production licks, and if you include your vaccination and your health expenses, that number climbs a lot more. And if you were to run 100 large framed animals, that starts to get really scary. Fortunately for us, our product is also a tool that we can use to manage these different sectors. Our product being breeding values. Breedman provides us with breeding values that we can use to manage profit within each of these categories. Within reproduction efficiency, we can manage profit using EBVs for days to calving, scrotum circumference, gestation length, and birth weight. We do not receive an EBV for age at first calving, but this information is made available to us and can be used as a very powerful tool to manage reproduction efficiency. I'm going to focus specifically on days to calving. A shorter days to calving identifies animals that reach puberty early as heifers and return to estrus sooner after calving, and it places a penalty on animals that fail to conceive. This EBV is a very, very powerful tool and a very powerful measure of fertility. Looking at age at first calving allows us or helps us to identify earlier maturing animals. A good target for age at first calving is around 30 months. When it comes to production efficiency, using an example of a weaner production system, I've highlighted three main EBVs that we can use to manage production efficiency, being weaning weight, net feed intake, and maternal lability with a milk EBV. Weaning weight helps us to identify calves that have superior growth up until weaning. And net feed intake helps us to identify animals that eat less feed per kilogram of mass gained. In other words, the more efficient eaters, irrespective of whether these animals are coming from a feedlot or off the veld. As I've already mentioned, the most important EBV for maintenance requirement is mature cow weight. This helps us to identify cows that have a high maintenance requirement and are thus more expensive to run. The cow should be of optimal average size to limit feed intake, but still reach an optimal body condition for mating in a cost-effective way. From this, I'm going to now elaborate a little bit more on the factors for reproduction efficiency. Firstly, cow reproduction is essential for a beef production system. Failure to produce a live calf means you have no income apart from that animal's cull cow value. Increased culling, inferior genetics, and reduced profitability, all from failure to produce a calf. Even the smallest improvements in cow reproduction can result in increases in profit by increasing the number of animals available for sale and selection. Unfortunately, fertility traits are lowly heritable, and genetic gains tend to be a lot slower and more difficult to make, but any gains made will increase your profitability. The reason they are lowly heritable is because they are often sex-limited traits measured on one sex, and they're also often only measured later in life. For example, if you have a bull of 6 years of age, this bull is likely only receiving its daughter's first records for days to calving 6 years later. And for mature cow weight, just as an example as well, there's a lag in the data available for that EBV, and that's why fertility traits are lowly heritable. But that's not the end of the world. Progress can still be made by using reproductive technologies such as estrus synchronization,
artificial insemination, and genomically enhanced breeding values. One important thing when you're thinking about fertility is the biological cycle of the cow. It is very important to understand how the reproductive cycle of the cow works. To start off, I'm going to focus on when that cow reaches puberty. The age at which the heifer reaches puberty is largely dependent on her live weight, where lighter heifers tend to reach puberty and cycle for the first time later than heavier heifers, which is why consistent weight gain is crucial. And I think in the talks that are coming tomorrow, this will be elaborated on a little bit more in managing the cow herd, managing heifers up until reproduction. Puberty is only initiated when the hypothalamus stimulates a whole lot of hormones that develop the ovaries. These ovaries then produce progesterone and estrogen. These two very important hormones control the heat cycle or the biological cycle of the cow. Estrogen is the main hormone responsible for heat, and progesterone is the main hormone responsible for pregnancy. Cows come into heat when progesterone drops and estrogen rises. A cow cycles between every 21 and 22 days. Understanding this is very important because the biological cycle and the heat cycle is easily influenced by environmental factors such as heat stress, transport stress, and diseases. So it is very important to understand this so that you can capitalize and have higher conception rates by understanding this cycle. A little bit more on the EBVs that can be used to manage reproduction efficiency. Days to calving is defined as a bull-in date to the date that resulting calf is born. And as I mentioned earlier, that a shorter days to calving helps to identify heifers that reach puberty earlier and return to estrus sooner after calving. In days to calving, the cow needs to cycle, be mated, conceive, gestate the pregnancy, and then still give birth. A lot of factors around cow reproduction are summarized within this days to calving EBV. And the largest amount of variation comes from the date that the bull is put in with the herd to the date that cow conceives. In a study done by Johnston and Moore, it was noted that there was a high correlation between days to calving and calving success, and that for every 1 day increase in days to calving, there was a 1% decrease in calving percentage. Looking at that illustration earlier, where we decreased conception and by 2% and resulted in almost a 15,000 or 16,000 rand loss, you can imagine how this translates. This study was done on a Brahmin population in Australia, and being a synthetic breed with Brahmin, I wouldn't be surprised if we saw similar trends within the Simbra. In another study done by Johnston in 2017, days to calving a relationship was found between days to calving and percentage of normal sperm, whereby animals that had a shorter days to calving appeared to have a higher percentage of normal sperm, and to a lesser degree, a larger scrotal circumference. The reason I put this slide up here was just to illustrate that days to calving is not only for the dam, and it can also be used for the bull as well. Another EBV that can be used to manage reproductive efficiency is gestation length. This is defined as the number of days between conception and birth, and a decreased gestation length has been shown to reduce calving difficulties and enable more cows to maintain an annual calving pattern, which is very important when it comes to management, particularly when it comes to trying to optimize larger contemporary groups. Moderate to low correlations have been seen between gestation length and birth weight, and almost no relationship has been seen between gestation length and weaning weight. This suggests that the genes that contribute to the growth of the fetus and birth weight are not the same genes that drive later growth. Another two traits that I'm going to talk about, which we don't receive EBVs for, but still provide us with very important information when it comes to reproduction efficiency,
are calving interval, or more commonly known as RCP, and age at first calving. But I'll get to age at first calving now. Calving interval is defined as the number of days between two calving dates. This encapsulates a lot of different factors. The ability of the cow to recover from birth, to rear the calf, to continue to grow depending on her age, to cycle again, and to have the opportunity to be remated, conceive, gestate the pregnancy, and again give birth. As you can see, there are a lot of traits that make up this. There are a lot of smaller traits that make up the intercalving period, and all of them are highly influenced by environment and management. And so just to elaborate on this as well, intercalving period can be a biased trait. And the reason being is that if mating is not continuous, then if a cow is calved and cycles and then not remated, she will receive a longer intercalving period than a cow who misses a cycle and is then remated. So this trait is, again, like I've mentioned, highly influenced by management, and it can be biased. Age at first calving is used as a proxy for age at puberty. It is a very useful trait when it comes to identifying your earlier maturing animals, and it's associated with increased lifetime production. But once again, it is subject to management decisions. It is not common practice to mate heifers early. Sorry, it is common practice to mate heifers, to not mate heifers too early to avoid calving problems. This introduces bias because if a cow cycles early and the bull is only put in with that group when the rest of the cows are cycling, that earlier cycling cow has already reached puberty, but her age at first calf doesn't reflect that she matured before the rest of the group. This is where I'm going to leave it before the third section. If you have any questions, please feel free to ask. I'm happy to go back to any of the slides as well if you have any questions on the slides themselves. If I may, Thank you, Dennis. Matt, if I may, if you can just elaborate a little bit what you said about the gestation length and things linked to that. I think you've touched on a couple of valuable points there as to there's more than that can be met than what we just see there. You can just perhaps go through that again. I think that's something that for a lot of people should be new, and it's good information to know. We really would like to increase, like you said in the beginning, it's all about increasing the intrinsic value of the herd, but we need to understand what we are busy with. So if you can just put a bit more light on that, please. Sure. Okay, so the gestation length EBV that we get is actually calculated off of animals that have been AR'd. We need to know the day that animal, we need that exact length that day from conception to calving. Sorry, days to calving, as I mentioned, is from bull end date. So that time where that calf conceives is where the variation comes in. But gestation length is a very useful tool because a shorter gestation length generally results in calves that are a little bit lighter, and they will calve earlier in the season. So what is also useful there is that, and not related to gestation length itself, but if that calf is calving earlier in the season, it's exposed to better grazing for a longer time and often reaches a better weaning weight. But as this outlines over here, so a 0.19 correlation between birth weight and gestation length, but only a 0.02 correlation between gestation length and weaning weight, which tells us that the genes that control that growth up until birth are not the same genes up until weaning. Is there anything else that I can elaborate on there? Sure. Yes, thank you, Matt. I think this is very important that we realize that, which basically means we can genetically select for animals that are low in birth weight and have good growth. Because we always believed in the past that to have a good growing animal, you need a heavy calf, which is not true. This is basically proving it. And I think we just need to take cognizance of the fact that these are different genes, and you can basically breed independently for these two
characteristics, so if you so want. And that's actually where the curve bending sires come in. That is correct. You've explained that very well. Anyone else? No. Okay. The next, if we can maybe take if there's no more questions, if we can take a short break before I carry on with the third presentation, or should I go straight into the third presentation now? I think we can go on. Go on. Okay. So for this presentation, I would actually really like to encourage you to participate. It's a little bit more of a tutorial, but I'll get to that point now. First of all, I just want to highlight a few things. When it comes to pre-auction research and selecting your animals, it is very important to have breed objectives. And as I've summarized before, in those traits, the different factors, profitability, reproduction, efficiency, and maintenance requirements can all be managed using EBVs. It's very important will unlock profit for you. This is just a summarized list of EBVs that are obtained within those different sectors. Already mentioned for reproduction efficiency, gestation length, age at first calving, calving ease, and reproductive rate. For those last three, we do not receive an EBV. Production, weaning, being EBV, carcass, fat and rump fat. Is you need. It is important the direct selection for these EBVs. But for days to we should be selecting down. We would like a shorter days to calve. Joined to calving becomes shorter. Scrotum circumference, we want average to up. We want average and upwards below scrotal circumference and to be the less fertile bulls. Gestation length, we want to bring down. A shorter gestation length, we want benefit gestation length. Birth weight, it's good to have birth weight average. Between your growth. Select below average EBV for birth. Often after birth. I'm not going to go through every one, but I think you have of the direction of selection. Matt, sorry to interrupt. I'm not scared of a lot of things, but I just don't want to lose someone that's online. We've received a question here from Eric Omondi. And Eric's question is, and sorry for really interrupting you, but I think it's important that we also address the people that are online. And he's asking, does crossbreeding affect the age of maturity? I think, Matt, the proper way to perhaps quickly address this question is to explain to us the value of breed, where we put in retained heterosis, which are breed and really affecting your profitability. If you can just on age of maturity, which basically is age at first. Okay, so absolutely, crossbreeding would affect the age of maturity. When you think of crossbreeding, the whole reason to crossbreed is to get the best of both worlds. And for Simbra, we can introduce earlier maturing animals with Brahman descent. And of crossbreeding, as you've mentioned already, are heterosis. These heteroses are important for fertility traits. Any lowly heritable traits is where we see the largest benefits from crossbreeding.
sorry, I'm just going back now. You have an idea of what EBVs you include in your objective, the direction that you should be selecting for these traits. It's important to assess the current and we get to this where we can see genetic level within your to that breed. This is a very nice example of calving. If you look at the breed, this breed at the calving, 4 days to calving, probably has some very, very fertile cows as well. For mature cow weight, we want a mature cow below the to have maintenance, low maintenance, probably above the breed average, although to come down to average. Perhaps the breeder picked up that decided to apply a bit of selection pressure there. The part that I would like you to participate in is if you could all go onto the Simbra website now. I want to show you how to log the breed sales catalog to select and breed objective. So for those of you who have access to your phones or your internet now, if you could please go onto your internet solutions. And if you go into animal inquiry, you'll get a whole list like this. But if you go into sales catalogs, that's what's important here. Every sale that we have published online under sales catalogs. By clicking on that sales catalog, a list of animals in lot order appears in that catalog. I've just done a snippet here. I know that there's a lot more animals being sold on Saturday. Once you've gone in here, if you can please on the top left-hand side, go to search or sort sales. This gives you a drop-down of criteria that you can filter by within the catalog. Within the catalog, I can filter according to calving years. I can filter according to breeder province. If I feel that come from the same I am in, that might be more environmentally adapted to the climate that you experience, then it might be useful to apply a filter like that. If you are looking for animals descendant from certain sire or dam lines, you can also filter according to those sire or dam IDs. If they have any progeny that appear in the catalog, they will show up in a list. I'm going to focus now on EBVs. As I've mentioned, we can use EBVs to manage profit. And if we have a clear understanding of our breed objective, we can apply filters that will only show animals that fit your breeding, that fit your breed objective. In this example, if we want to see good growth, a moderate mature cow weight, and a below average days to calving, then I can apply those filters and search, and any animals in the catalog that fit those criteria will appear in a list. Just this column here is I can apply a filter on the minimum accuracy of an EBV as well. It is very important that when you assess the value that EBV is. So this is just an example. Now, once I've filtered up with a list like this, I can click on any of those animals and I will be able to see those animals' EBVs, pedigree, and any other general information about that animal. Back to accuracies now. The wrong way around. When you look at accuracies, accuracies are a very good reflection on the amount of risk that you have when selecting for a certain EBV. Accuracies that have below 40% tend to be lowly reliable EBVs and will be high risk. There are fewer sources of information contributing to the calculation of this EBV, and it is likely only calculated from the pedigree. Between 40 and 75% are considered your medium or moderately reliable EBVs that have a medium risk. 75 to 90% tend to be highly reliable and have less risk when selecting for those traits. And obviously, when you get to above 90%, that's pretty much a done deal.
very, very high reliability, very low risk. Some animals that we see above 90%, but with the use of genomically enhanced EBVs, we see a lot more animals that have accuracies of above 90% for those EBVs. When you select an animal from the criteria that we've now filtered on, if you want to get a better idea on that animal's EBVs, in the top left-hand side, you can click on the EBV graph. If I want to assess EBVs with the accuracies, a better option might be to switch graph and look at the standard error graph. This graph here considers an EBV with its accuracy. This horizontal bar is correlated to accuracy, where higher accuracies see a shorter width in that horizontal bar. And that bar indicates that an EBV will, with 67% chance, the true EBV lies within that value. So for this trait, if we look at birth weight, negative 0.2, the possible change in EBV as information gets added for this animal at most will pass the first percentile over there, and at least would be just above breed average. So this gives you a very, very nice picture that considers both EBVs and accuracies as well as risk. Within a 67% chance, you know that the true EBV will lie within that range. Once you've looked at these EBVs, it's important to know the pedigree. As we know, certain sire lines, certain dam lines are well known within the breed and are known for producing top quality animals. So it is always very important to consider the pedigree. You can click on any of these animals within the pedigree and compare the EBVs from those animals to the animal in the catalog that you are looking to buy. By this stage, you've already gone through quite a lot of steps, and it is a lot of work. But ultimately, this is an investment into your herd, and you should take the time to go through to mark off animals in the catalog that fit your breed objective according to the criteria that you have. Thereafter, it is very important to spend some time viewing those animals. They need to be structurally correct, and you need to make sure that there are no distinct issues with those animals. And I think Mr. Forskink is going to focus more on the phenotypic aspects of selection in the next presentation. Are there any more questions? Thank you. Matt, it actually refers more to your section 2. There's something that came up. Days to calving. Does that also take into consideration if a cow totally skips a breeding season? How will that affect days to calving? Because if you just imagine, typically, originally if she had a calf early in the season and the next time around she has a calf later in the season, your days to calving will get longer. What happens to that number? What happens to days to calving if she totally skips that season and needs to go to another season? In other words, she gets a second chance. How does it affect the days to calving EBV? Okay, so the EBV will be affected, and there's a penalty applied for a skipped conception. So that penalty is a penalty of 1 cycle. It's a penalty of 21 days. But that penalty considers the contemporary group average, the maximum in that group, and then applies a penalty. So if she skips an entire breeding season, where she was given the chance or was exposed to the bull, then she will be assigned a penalty. If she is not exposed to the bull, she will not be assigned a penalty. On the days to calving list that we fill out, that's why it is very important to fill out the bull in and bull out dates. Because if we don't have that information, we can't get an idea of that animal's days to calving. The dates that the bull is in and when she conceives is very, very important. Matt, I want to ask you a question from an education sort of point of view. I know that most of us sitting here will never put up our hands and say,
Oh, how do I find that on my computer? Where's that button? Because we don't want anybody to think or see how silly I am. Are there any training videos or YouTube videos, which are these do-it-yourself, step-by-step? You get them when you go to source. I'm looking for, and they tell you, go to this button. Because looking at what we saw today is wonderful. It was very quick. I don't know if you had the same problem as I. Where do we go back to really get into the sort of stomach of this beast to extract all this valuable information if we haven't gone on training sessions and you're not as computer literate? There are some presentations that I have put together. Most of the presentations that I've put together actually have to do with the data submission themselves. But to put a presentation together like this that shows you how to maximize the use out of those sales catalogs would be something that I could do, and we can post them all up on the web. At the moment, the tutorials that are available are on the web under training and resources. Anyone else? Okay, Matt, I'm going to conclude from my side. I'm very inexperienced and I don't have a lot of experience and I don't buy my own cattle, so it's easy for me to have 10,000 comments and what should people do and ask stupid questions. But from my point of view, if I look at a catalog and I look at what I need in my head, what I need to change, it's very easy to go to overcompensate. To say that I need more milk, I need more fertility, and I might throw the boat the wrong way. How do I measure, do it slowly and accurately without choosing? How do I choose to make sure that I don't throw the boat the wrong way and cause more damage by trying to rectify one problem causing two others? Okay, so at the end of the day, you have to take the time to know the genetic levels in your herd and to know what you need. A lot of traits are correlated. By selecting excessively on one trait, a lot of the time will result in a correlated response in another trait. But growth traits are a perfect example of this. By chasing a weaning weight, it is highly correlated with mature cow weight, almost up to 70%, 80% in some instances. So if you are chasing very, very, very heavy weaners, you will likely end up with very heavy cows as well. So a lot of the time, you want to push the limit, but not overdo it. You want to find a happy medium, and very importantly, that works for you and your herd, and ultimately for your commercial buyers. Thank you. Anyone else? Matt, I think you gave too much information too quickly. Yeah? I think everybody's still processing. Is there anyone else that might want to ask a question, maybe on a different topic but still genetic? Okay, that is then it. Is there any questions from your side, Kobus? Willem? Thank you, Tinus. Thank you, Matt. I think what's very important is that we need to familiarize ourselves with the tools that are available to really enable us to improve the intrinsic value of our herds. It's very important that we do also understand where does what come from, how does things really work. The days to calving is a very, very powerful tool, and what we often find is that unfortunately people do not render all the data. In other words, they see, all right, I've put 35 cows to the bull, 28 of them conceived, then they only submit the data of those 28 cows. Please, people, we need to get the data as complete as possible. That is of utmost importance, because only then the penalty that was referred to earlier on would come into play. Then also there's another question that I'm being asked quite often, and that is, do I have to do a pregnancy test? Now, I don't know if you're a female, you feel like it, do it. But if you're a farmer, it's always a good practice to make sure that your cows have conceived. But it is not a pre-requirement to do those tests to have a days to calving EBV. The system will pick up once you've submitted the data. So in other words, what you can do, and something else that we need to realize as well, is that days to calving is actually within Simbra. The submission of days to calving data is compulsory.
It's not something that we're trying to enforce. We find that as soon as you say this is law, you must do this, there's a natural resistance among people. So although it's compulsory, it's not enforced, but we can only kindly request for your own benefit and for the benefit of your herd to make sure that you do submit those data. Then what Matt did not really reiterate quite strongly is that if you select specific criteria or areas within which or at which you would like to improve, those are the kind of numbers that you enter in that parameter set when you do a catalog search. And when you do that, as soon as you do that, you will see that now you can focus on specific areas. What is very important is I make use of the word specific areas. As soon as you aim at too many things, you're going to miss all of them. It's very important that you have a proper planned, jy moet gestructureerd, berekend, beplant handel. You need to make sure what are your breeding goals, what are the goals that you set for yourself. In other words, one of the things that we need to really do is we need to take cognizance of the fact Matt showed to us the difference in mature cow weight, the financial impact of something like that. And it's not always just about saving more money. It's about really being able to create additional money. So in other words, if we can bring down something like mature cow weight, by doing that, you can, at the end of the day, a phrase that's often used within stud breeders' vocabulary, but at the end of the day, you will really be able to determine or to see that you can now stock more animals because they are smaller frames. The requirements and the burden that they put on the available resources are so much less. And by going about in that way, you can make progress. And then what's also important that we haven't touched on, we'll refer to it tomorrow as well, is that the better way of going about is to look at indexes. Indexes combine a lot of things. So indexes will really help you to get over the goal line a lot earlier, a lot sooner. Those are the kind of things that we really need to be focusing on. We need to understand how they work. Where does it come from? One thing, for example, that you need to also understand is things like when you have synchronized your females. As soon as you've synchronized your females, those females will not be penalized, but it will also not reap any benefit out of base to calving calculation, that EBV. As soon as females have been synchronized for that specific mating season, let's say you synchronize your AI and you put it to the bull, then they will not get a days to calving EBV because of that human intervention that took place. But what's also very important is something that Matt has highlighted for us today. You will get a gestation length EBV, and we know that there's huge value in that. So it's not all lost, but what is important to us and what we really would like to see is that our breeders understand how can they optimize, how can I be more profitable, how can I increase the productivity of and within my herd. And what's needed is that we have to make use of the tools that are available, and only then we will be able to do so. So Matt, thank you. I think you've done very well. I would have liked to see or hear more questions. Often afterwards, people approach with a lot of questions. Now is the time. Let's share questions. If there are anything else, please say. There's that. Matt, gestation length, you said only these animals A8 you take on gestation length. If you have an observed heat, will that also come into place for gestation length then? If you write it down, that's what we do. We have WhatsApp, and everybody that comes to a herd sees that the animal is on heat and the bull is mating her. We write that down, and I always put it down on the next to the specific animal. Is that also, will that be recognized or not? Are we wasting our time, or can you do that mating on, put it in?
So from an EBV perspective, that information is not captured in any of the data submission forms that we submit for those EBVs. But from a management perspective, I can see how that would be very valuable. So I definitely don't think you're wasting your time, but it's not incorporated into an EBV. Anyone else? Right. Ja, ek sê dan dink moet ek dit sê of moet ek dit nie sê nie. Ek kom met altyd weer oor en ek praat nou maar Afrikaans. Ek dink die meeste mense verstaan beter Afrikaans as Engels. So, Matt, I will translate if you don't follow. Die boere is daar buite en elke keer as jy oor EBV's praat, net die goed werk in elk geval nie, of ek kan dit nie sien nie. Dis baie maklik, dis baie simpel. Ons is nie volmaak gebore, ons weet nie alles nie. En partykeer in die lewe moet jy maar net ander mense vertrou. En ek dink as dit hierso gaan oor EBV's, vertrou maar die wetenskaplikes wat daai goed uitwerk. Ek kan uit my ondervinding sê, dit werk. En come-up is al lankal daar. En as dit nie so gewerk het nie, dan was ons nie daar waar ons nou is. So, ek wil net 'n beroep doen, toets jy altyd self weer. Moenie daar uitstap en sê, it doesn't work. It doesn't work anyway. I can't see it. En jy kry die ouens, jy kom daar in 'n kraan en sê, kyk daai groot koei, is dit 'n klein mature cow white EBV. Ja, ons weet dit. Kyk net na jou eie familie. As ouma en oupa al twee groot was, dan gaan die meeste van die nageslag gaan groot wees. Nie almal nie. Maar dan word hy klein tannetjie daar uitgetrek en hy sê, kyk, dit werk tog weer nie. Die groot probleem is by mense, ons het nooit DNA-toetsing gemaak nie, so ons weet nie regtig of sy van die oupa groei kom. So, goed, dankie. Thank you. So just on that note as well, you have to remember that the phenotype, what you see, is composed of the genotype, the EBVs that we speak about, and the environment. The environmental influences on that animal make up to almost 70% of what you see. So if you are seeing cows that have a low EBV, that are massive, chances are you've fed that cow a hell of a lot of food. Like, it's environmentally influenced. Okay. But would you mind just going back to that slide with the EBV standard error graph and just explaining that again? Because you said that represents the true EBVs. So Okay. go through that again. So the accuracy percentage is how close the estimated EBV is to the true EBV. Okay. So the higher the accuracy, the closer that EBV is to that animal's true breeding value. This graph here shows the predicted change, or the predicted change in EBV, with up to a 67% accuracy that it will lie within that range, that the true EBV lies within this range. The current EBV is minus 0.2. Within a 67% chance, the true breeding value of that animal lies within that graph. These horizontal lines are percentiles, so it lies within the 99 fourth percentile there. Is there anything else I can explain there? Nog iemand? Nog iemand? Matt, I think from my side, this was quite interesting, and I think tonight there's probably going to be a few questions that's going to come up, and I think we might it might come up tomorrow in the discussion here and there. But I think if I can understand, I think there's so many factors that we need to consider, and I think Cobus and them that actually visit farmers, I think as a farmer you need to talk to these guys on a more regular basis. I remember if I go to farms and I did a whole strip grazing tour, and farmers will go, yes, but look at my soil and look at and how well it's doing, how my grass is doing, and then after a while you realize it's got a 60% conception rate. Then that also sends up a few worries. So that how you manage animals is, and this, I think from my point of view, I would like to have a better understanding on how I can improve my environment without hurting my animals, get a balance between everything, and making all this
figures make sense. If you look at when we went through drought, most people's fertility dropped. And if you look this year's season, I can promise you now, everybody who had planted embryos will have a much better conception than usually because the outlet is that good. And I would like to, from my side, understand that better and how we can understand that better. So I don't know if you can give a broad overview of that or tell me this is how I should look at EBVs when I buy from a guy that's been into drought for 4 years or 5 years. These figures might look bad, but it might have good animals. So the beauty of an EBV is it actually takes the environmental effect out of it. So irrespective of where that animal is from, the environment has been accounted for in terms of herd, the year that that animal was born, the groups that it was weighed with, sex of the animal. There's often differences in weights and measurements between males and females. So the environmental effect is accounted for and factored in within that EBV. The EBV itself is purely the transmittable genetic effects, the part of the genes that will be passed on to the offspring, excluding the environment that it's come from. Sorry, is that both in LRF and logics or just Any EBVs? Yeah. Okay. But it does seem, if I look at a catalog, and I don't want to say which auction was that, and I could see where the guys struggled over the years that they had either bad management but the EBVs were a lot poorer 5 years ago than they were now, or some of those animals that they're trying to sell now. So it feels to me that there must be an influence somewhere. If they're not specifying a management group correctly, any animals that experience a different environment for that trait need to be specified. For example, if I have calves on one farm and I go 60 k's and I've got another farm over there, those environments are different. Like you mentioned, the grazing is probably different. I can't compare those two groups directly. If I specify a management group, a contemporary group for a group of calves that has had better grazing, then the EBV will factor that in, and it won't create bias between the two groups, as long as they are correctly specified as being raised in those different environments. The models that we use can only use the information that we provided with. They can't just guess that this is coming from that grazing or that grazing. It needs to be specified. Okay, Kobus, ja, asseblief, dan moet nog vraag wees. Ek is die tweede domste kind in my familie, so jy vraag kan nie dommer wees as myne nie. Dankie, Tinus. Ek dink daar's 'n paar goed wat baie belangrik is wat ons nie moet uit die oog verloor nie. Matt het daaraan geraak, hy het verwys na kontemporêre groepe, en hoe kontemporêre groepe nodig is en reg aangedui moet word wanneer data ingestuur word. Maar daar's 'n ander baie belangrike ding vir die stelsel om werklik effektief die omgewing uit te haal. Is dit van kardinale belang as jy wil sinvolle bruikbare data hê wat baie hoër is wat akkuraathede betref, dat jy koppelbulle gebruik maak waar jy kan. Met ander woorde, dit is wat die speelveld gelyk maak. 'n Koppelbul, die gebruik van 'n koppelbul, is dit wat jou in staat stel om diere op verskillende plase, selfs op verskillende tye, met mekaar te kan vergelyk. Met ander woorde, wat gebeur is, kom ons sê ons gebruik vir bul A. Bul A word op 2 plase gebruik. Jy het nog steeds jou gewone bulle C en D wat jy op jou plaas gebruik, maar op die ander plaas word bul A saam met bul G en bul K ook gebruik. En wat dan gebeur is, bul A word die benchmark, waarteen die ander dan gemeet word. En wat jy effektief kry, is skielik word jou teelwaardes in lyn getrek met mekaar. Skielik is jy 'n situasie waar daar behoorlike vergelykings getref kan word en waar die stelsel gaan en dit baie beter gaan uitwerk. Dan wil ek ook vir julle sê, ons moet waak daarteen om te dink dat ons gaan baie keer die stelsel self klop. Ons gaan môre 'n bietjie meer daarna verwys, maar Matt het 'n baie belangrike ding net nou genoem, en dit is P = G + E. P staan vir die fenotipe, dit wat jy sien, word beïnvloed direk deur die genotipe, die genetiese opmaak van daardie dier, en dan E wat, as jy met Professor Kinese praat, dan voeg hy vir jou baie E1, E2 en hy hou aan, dit is ad infinitum, sodat hy kan byvoeg. Maar wat gebeur is, dit word weer beïnvloed deur jou bestuur en dan natuurlik die natuur, die omgewing, die jaar wat jy het. Nou moet ons ook in gedagte hou dat wat hiermee saamgaan,
is die feit dat wanneer ons byvoorbeeld kyk na iets wat Matt net na verwys het, wat laag oor vrugbaarheid, wat laag oor erflik is, maar wat Matt nie gesê het nie, hoogs herhaalbaar is. Dit word geweldig baie sterk beïnvloed weer deur die tipe jaar wat jy het. En wat beteken die tipe jaar wat jy het? Die kondisie van die dier. Met ander woorde, kondisietelling is een van die grootste bydraende faktore wat suksesvolle konsepsie betref. Met ander woorde, wat dan gebeur is, omdat jy 'n beter omgewing het, is daar 'n hele paar goed wat in spel kom. Ek verwys daarna Tinus, want jy het net vir ons heel tereg daarop gewys dat as jy vanjaar byvoorbeeld embryo-spoeling sou gedoen het of jy plaas embryos oor, het jy vanjaar 'n baie goeie kans, 'n beter as gewoonlik kans om meer sukses met daardie embryos te bereik. En waaroor dit gaan is, dit word eintlik 'n baie komplekse ding wat eintlik so bietjie buite die raamwerk van vandag dalk val. Maar wat gebeur is, dit het baie te doen met die dier se endokriene stelsel. Die endokriene stelsel het 'n geweldige impak op reproduksie. En waaroor gaan dit? Dit gaan daaroor dat die dier moet die regte chemiese make-up, die Engels daar mag ingooi. Met ander woorde, binne in die dier se liggaam moet die regte goed teenwoordig wees om die regte hormone vry te stel op die regte tyd, die ensieme en alles wat nodig is vir daardie balans om sinvol en korrek plaas te vind. En dit is wat wonderlik is in 'n jaar soos vanjaar. Daai P = G + E, die E van jaar met die goeie reën, het ons 'n geweldige groot voordeel om dit beter te kan bestuur. So baie ouens het ook nou al vir my gesê, hulle glo verseker dat die teelwaardes gaan vanjaar hoër wees. Dis wat Matt net vir ons gesê het. Die teelwaardes behoort nie hoër te wees omdat jy nou swaarder gaan speen nie. Daar's ongelukkig ook ander ouens wat weet vir my dat weet het. Hulle is benoud, hulle velde het baie uitgeloog, hulle dink die veiding se gehalte is af. Hulle verwag weer om ligter kalwers te speen. Dit behoort nie jou teelwaarde te affekteer nie. Maar wat belangrik is, ons gaan raai en dan gaan Matt weer vir julle 'n skyfie opsit wat 'n redelike span het waar die teelwaarde kan binne beweeg. En alhoewel daar's 'n wye band daarso. Maar as ons gebruik gemaak het van koppelbug, dan maak ons daai band baie nouer, want die akkuraatheid daarvan verhoog dramaties. En dis hoekom dit belangrik is, as 'n seedstock producer, 'n stoetteeler wat genetiese teelmateriaal wil daarstel vir die bedryf kan vorentoe vat, is dit vir jou belangrik om die regte data in te stuur binne in die korrek gestruktureerde kontemporêre groepe, sodat daar sinvolle data kan uitkom. Maar as jy dit nog verder gevat het en jy het dit en jy het kudde-koppelinge bereik of behoorlike kudde-koppelinge bewerkstellig, is daardie data soveel meer bruikbaar. Dan wil ek as dit sal begin net so 'n bietjie verder daar voortborduur. Ouens het 'n probleem daarmee en sê vir my, maar hy kan nie KI nie, gehoorstasie, ander uitdagings, dit mag so wees. Ons moet bietjie meer innoveer dink as dit. In die verlede het ek en van my vriende baie maklik wille uitgeruil vir 'n seisoen. Ons het self so ver gegaan en ek weet dis moeilik wat aanpassing baie keer betref, maar ons het self so ver gegaan, ek stuur 15 verse na Voeta toe en hy stuur 15 verse na my toe. Dis maniere wat ons kan doen. As ons ernstig is oor ons boerdery, ons is ernstig oor ons besigheid, is dit die tipe stappe wat ons behoort te neem. En ek dink dit is van die goed wat ons behoort in ag te neem. As ons as seedstock producers, daar's nie mooi Afrikaans ongelukkig vir dit nie. As ons as seedstock producers regtig wil seker maak, ons hou aan om 'n behoorlike produk op die tafel te sit, is dit goed wat ons sal moet doen. En op 'n manier dink ek kan ons werklik verseker dat ons 'n meer betroubare produk vir ons kliënte aanbied. Baie belangrik wat Matt vroeër vandag gesê het. As jy met mense praat, dan sal ek vir jou sê die waarde van stoetteling stamboom. Met ander woorde, as jy gaan en jy skeer al die plaatjies uit, dan is nie meer 'n bees met 'n plaatjie of 'n tatoeëernommer oor nie. Dan word dit net kettels. Maar wat Matt vandag vir ons gesê het, is dit gaan nie net oor die stamboom nie. Dit gaan ook oor die teelwaarde wat gekoppel word daarin en wat daarin verweef is. Daai cruiser wat hy vir ons gewys het, daai microchip wat jy kan insit om hom te enhance. Wat ons besig is met stoetteling is om seker te maak, elke dier het 'n microchip, maar ons doen sy mapping elke keer beter. En dit wil by moet uitkom. Ek hoop dis 'n ander manier om die boodskap beter oor te kry.
Met stoetteling is jy besig met niks anders as om daardie kudde van jou te remap. En dan moet jy kyk, wat is die boundaries wat binne jy wil werk? Jy moet ook verstaan dat dit kan kom teen 'n prys. Jy kan brandstof inboet, jy kan betroubaarheid van die engine, brandstofeffektiwiteit of betroubaarheid van die engine kan jy verloor. Dit is alles goede daai wat kan gebeur. Maar as ons hierdie tipe riglyne volg, en as ons regtig verstaan wat dit is waarmee ons besig is, as ons regtig verstaan waarna ons of waarheen ons op pad is, dan kan ons vordering maak. Daar is ongelukkig te veel teelers wat nie duidelik gedefinieerde teeldoelwitte het. En 'n duidelik gedefinieerde teeldoelwit gaan daaroor dat jy sê, ek wil graag my koeikudde kleiner maak, en ek wil graag, nie die getale nie, ek praat van die grootte, en ek dink dit is belangrik dat ek melk opstoot. Dan vra ek vir jou, goed, waarop is jou melkteelwaarde op die oomblik? Jy weet nie. Jy kan nie vir my sê jy wil iets doen as jy nie weet wat dit is waarmee jy besig is nie. Jy moet daarom daai goeders kan kwantifiseer. Met ander woorde, trek die data. As jy sukkel daarmee, kontak die kantoor, hulle sal vir jou met liefde wys of bystaan om daai data te trek. Dis vir ons bitter belangrik. Daar soos vandag en môre gaan vir ons daaroor. Ons wil ons teelers, ons lede bemagtig om hulle self beter te help, om meer winsgewend te kan wees tot voordeel van die bedryf buite. Frans het my herhaaldelik gevra, wat is Simbra se sterkpunte om met Simbra bevorder? Mense, Simbra is deel van die gereedskap wat ons gebruik om die bedryf te van. As Simbra nie daarin kan slaag nie, dan mors ons mekaar se tyd. En dit is wat ons by wil uitkom. En dit is wat ons graag wil doen. En ek dink, as ons hierdie riglyne wat vir ons gegee is vandag, as ons van dit kan toepas, as jy môre jou verse wil koop, met dit geraak. Maar die waarheid is, as jy wil kyk, kom ons sê jy wil 'n paar rand ingooi, of jy het tog diere gebring, baie van julle diere gebring, en jy wil met ander genetika huis toe gaan, dan moet jy in staat wees om in te gaan daar, so jy gaan doen jou catalog search and sort, en gaan kyk, watter dier het die teelwaarde, die eienskap, wat my kan help om my teeldoelwitte in my kudde te verbeter. En wat nie gou na daai slide toe gaan nie, die vorige ene, daar waar mens die data kan insit, die inligting kan insit. Wat ons daar so het, daar kan jy vir jouself sê, wat byvoorbeeld as, kom ons vandag iets gebeur. Jy kan daar so 'n minimum insit, 'n maksimum, met 'n bietjie vernuf, kan jy daai is 'n kragtige gereedskapstuk. Jy kan daarso vir jou kriteria gaan insit, en die stelsel gaan vir jou, en dis vir elke veiling, nie net vir môre, vir Saterdag se veiling, vir elke veiling kan jy daar gaan, en jy sorteer aan die hand daarvan, jy sê, hierdie is die minimum kriteria, wat ek graag wil inbring in my kudde. Dit is baie maklik, en baie lekker as jy dit met 'n bil kan doen, want 'n bil is 'n genetiese drywer, wat getalle vir jou gee, 'n vroulike dier gaan 'n bietjie, maar as jy die moeite doen om geld uit te lê, lê dit tog uit op iets wat vir jou in die regte rigting vat. Vreemde genetika is altyd goed, is altyd handig, maar wat belangriker is, maak gedoen vir jou gaan vat daar waar jy wil wees. So dis deel van waaroor dit van ons gaan. Dankie, Tinus. Dankie, Kobus. Ek dink, as ek so met baie van die nou weer is op van by die hulle het nie, as jy nie 'n eindplan het en 'n doelwit het nie, waartoe boer jy? Wat is jou plan? Waartoe gaan jy? En ek het so van ding dat ek laas jaar, of 'n bietjie langer terug al, wat ek 2 boere se veilings van dieselfde ras, en hulle boer nie eens ver uit mekaar uit nie. Hulle kan sê hulle boer amper op dieselfde plaas, en daar was 'n R6 miljoen verskil tussen en daar was 'n vreeslik verskil in hoeveelheid lotte, en die een was, en dis ouens wat saam bulle gekoop het op 'n stadium wat dieselfde lyne het, en die eenvoudige rede was die eenheid bestuur, en hy het 'n plan gehad. En ek dink dit is waarop dit neerkom, as jy bestuur en 'n plan in die stoetbedryf, dan gaan jy iewers kom. As jy hoop die regte bal spring op die regte koei, gaan dit maar met jou swaar gaan. I just want to know about EBVs for traits like tick resistance or heat stress or stuff like that. Are there EBVs for traits like that to increase the hardiness of your animals? So we can measure those traits as additional traits. We don't have EBVs for those traits within Simbra. I know that some of the breeds in Australia, I think the Brahmin in Australia has measures like that. But
anything that you feel is important within your herd, you can measure those traits, you can submit them. If we receive enough data for those traits and we are able to predict genetic parameters for the measurements that you've given, chances are we can get an EBV for those traits. So if it is something that is seen as particularly important within the breed, that the breed is not adaptable, not well adapted, those sort of measurements can be taken and you can make genetic progress in those lines, provided you are able to get genetic parameters for those traits. Okay, cool. Matt, just 3 points that I want you to maybe just comment on. The one is, does the internet solution, the breed plan system, allow you to draw a report in terms of which you can see how many people actually used it, where did they spend the time on, and how many of our breeders actually have not used the system at all for a period, just for us to gain a better understanding of to what extent it is used. The second point that I want to ask you is, you have a real understanding where the breed is currently, strengths and weaknesses. What in your mind, your opinion, is, if we look at the completeness of information and any other aspect of the EBVs supportive for us to make informed decisions, are those that if we can mobilize the breeders to get the completeness of information and the accuracy thereof better, will in the shorter space of time have the biggest impact on breed improvement. And then I think it's commonly known that some of the information on the system is readily available and easy to access. Some of it requires a bit of a more technical skill to do that. What do you think the society should do to educate us better, train us better, to enable us to empower ourselves with the immense data available to us? And how can we sort of have a better understanding of the drill down ability and what we can take the heart of the system? What do you suggest as a society we do to assist in that last point that I made? Okay, to answer your first question, I can see on internet solutions who has been using internet solutions, when they last used it, and how many transactions they made on internet solutions. In terms of time spent within different fractions of internet solutions, I can't see that. Your second question, I think a focus for us where we can see, I think where we would see a lot of improvement is definitely around data and the completeness of performance. We have relatively low levels of data submitted for some traits, and I think we can see it's the easiest way to improve EBVs, to improve the accuracies, is quantity and quality of data that we're receiving. And I think if you look at the completeness of performance across the breed, more than 50% have a less than a 2-star rating. So they pretty much submit a birth weight and birth date. You'll get to, and maybe a weaning weight, and you'll get to about 2 stars. So if we can mobilize breeders to submit more data and more information, there's a lot more that we can do with it. And we will see a lot more improvement. You'll see your parameters changing, your heritability is changing, the variation within the traits changing, and those EBVs will see improvements as well.
So that's definitely that should be a focal point. Your last question was a loaded one. Can you please repeat that? Yeah, the question is we've got breeders that's got most important role in the production of the product that we sell. So but we as a society also have a responsibility in terms of equipping them to do that. What can we as a society do to enhance their ability to empower them with the knowledge that is at their disposal on their desktop, their phone, or an iPad, and currently they are actually not using it, not accessing it. What must we do to assist them in that? One thing that proved quite effective last year was actually club meetings. If we can mobilize clubs, it's smaller, more interactive groups that we can work with. And there's definitely a lot more that can be gained from, let's say, a platform as large as this, where it's not as interactive, it's not as personal. I think if we can mobilize clubs and have more club visits and club meetings, there's a lot more to gain, and it can be more focused on, it can be more breeder specific rather than a broader audience. And I think that is our thing. I'll probably, along with that, could be our most valuable tool, and the data submission will come with that. When we are able to mobilize those clubs and educate the clubs on what is important, then a lot of the other aspects like the data submission and completeness of performance will come with that. Thank you, Matt. Just for our own knowledge, and I understand you can't give us an accurate answer, but to your guesstimate, what percentage of our breeders would actually not use the system at all at any time? How have you maybe looked at that recently and you can give us a figure? I can't give you feedback on that. When we do put something out there again to the breeders, maybe that is something just to create an awareness of where we are, that we must communicate to us collectively, not individually names of that we can just understand how far we are behind in using the things at our disposal, and we are actually not using it at all. I think it's important that we understand that. Anyone else? To all that are afraid of using the system, and some of us, we don't use internet solutions, but we use AbriUni itself. And for those that are afraid of the system, believe me, it's easier than Facebook. I cannot do Facebook, but I can do this. So it's not difficult. Matt, I have a question regarding the indexes. We had a talk last year about redefining the parameters that go into these indexes, and we talked about an additional index. How far have we gotten with that? I think that's something that that Quibus will speak about in the AGM meeting tomorrow. I don't know if you want me to touch on some of those points now. So actually, some good news. We have our first draft indexes that have been returned. As a breed improvement committee, we will be meeting shortly we'll run a number of different draft indexes until we find that we're seeing the responses that we would like to see in terms of fertility and mature cow weight. And once we've run a number of different drafts, I think that we'll have some pretty solid indexes put together. But there is definitely progress being made, and the ball is back in our court as a breed improvement committee now. Any other questions?
Yeah, turn it off. Okay, so it's almost 3:30 now. So we're going to take a quick break and then meet at the ring at 4:00. For everybody at home, we'll stay live on the same link, so you can come back, make a sandwich, or the rest of us we can grab a coffee there to the kiosk, and then we meet at the ring. Matt, from my side, thank you very much. I think I've learned a lot. I'm probably going to sit next year at the fire tonight with 2 million questions. I think they're too simple to ask all of them here, but yeah, I learned a lot, and thank you very much. Okay, so then we break now, and we see you at 4.
Testing 1, 2. Willem, ek het jou nog nie gedelik gegroet nie. Sorry man. Myself, is jy reg? Okay. Wat is jy by Molate? Area bestuur. Area bestuur. Jy het 'n intern afgekom te doen. Ja, ek was maar tegniese adviseur by die Simmentale en Simbra Information. Verrekking, ja. Okay, mense, as julle kan nader staan, ons kan begin. Willem is reg vir ons. So kom ons neem ons plek dat ons bietjie
Jy opkom en jy koop hom. Nee, ek dink dit het tyd geword dat voor ons begin konsentreer op veilings en voor ons na veilings toe gaan en na skoue toe gaan, moet ons 'n ras wees en julle as lede moet onderling onder mekaar begin besoek. Reële toer, as jy nie self na 'n ander medeteeler toe wil ry nie en na sy diere wil gaan kyk nie. Reële toer onder mekaar, maar kom by mekaar uit. Hoekom sê ek julle moet by mekaar uitkom? Nie vir die onderskraging, omdat julle Simbra steelers nie, ja, vir dit ook, vir die samesyn. Dit is baie belangrik by enige ras, dat daar harmonie tussen die lede sal wees, maar onthou, dit gaan nie oor ons wat hier sit nie, dit gaan oor julle as lede soseer nie, dit gaan oor die bees daar buite, dit gaan oor die Simbra. En dit moet altyd heel eerste in ons agterkoppe wees. Die Simbra is waaroor dit gaan, nie oor mense nie. Maar as jy so 'n toer vat en jy gaan na jou medeteeler toe, wat behels dit? Wat moet jy daardeur bereik? Jy moet 'n opsomming kry van in watter rigting beweeg hierdie persoon met sy stoet en met sy kudde. Hou ek van dit wat ek sien? Hou ek daarvan? Of hou ek nie daarvan? Wat se teeldoelwit pas hierdie teeler toe? Stem ek daarmee saam? Hou ek daarvan? Of hou ek nie daarvan? Dit is baie belangrik. En wanneer jy daar wegry by so 'n teeler en jy hou van wat jy sien, jy hou van die moederlyne, jy hou van die maternale ras wat jy voor jou sien, dan moet dit in jou agterkop wees, maar ek sal graag met sulke diere in my kudde wil begin teel en dit in my stoet begin inbring. Jy kan kom wat jy sê, nee, dit is nie my tipe wat ek voor wil gaan nie. Dit is nie my teeldoel waarvoor ek wil gaan nie. So, ek wil nie na hierdie persoon verder kyk of na sy teeling begin kyk. Dit is jou keuse. En onthou ons verskil, van plaas tot plaas, van stoetteeler tot stoetteeler gaan ons verskil. En dis 'n gesonde ding, daar moet variasie ook binne in die ras wees. Ons kan nie almal net te deentjie voortgaan en dieselfde ertjiepytjies begin teel. Dit werk nie so nie. Variasie binne in 'n ras, selfs binne in 'n kudde 'n bietjie, is 'n gesonde ding. So, baie belangrik, begin mekaar besoek, reël onderling toere, sodat jy kan agterkom, waarvan hou jy of waarvan hou jy nie. Nou wil jy byvoorbeeld 'n bil vir jou gaan aankoop, en jy weet, jy was by Piet 'n jaar gelede met 'n toer, of jy het self so toe gery, jy het gehou van sy vroulike diere, jy het gehou van sy teeling, nou kan jy begin konsentreer, jy kan bietjie begin spy, soos wat ons op Facebook doen. Ons kan mekaar begin stalk, en daar het jy 'n kantoor, jy het 'n rasdirekteur, jy het personeel wat kan help. En as jy stambome wil aanvra, blipteelwaardes wil aanvra, dan is dit op jou beskikking. En dan kan jy begin 'n bietjie 'n studie maak van daai persoon se moederlyn. En jy kan sê, maar hier is daar 'n moederlyn. As jy na die ouma en na die ma gaan kyk, en jy kyk na die blipteelwaardes deurgangs, en jy kyk na die stamboom deurgangs, dan kan jy vir jouself sê, maar ek kan saam vragties waar graag 'n teelbil uit hierdie moederlyn uit wil hê, wat by my moet kom werk, en sy genetika aanvul. So, wanneer jy 'n teeldier aankoop, jy moet huiswerk doen. Jy moet maar 'n intense studie doen. En dit is wat jou onderskei van 'n kommersiële lid, wat nie stoetteeling doen. Want jy het die dag toe jy besluit dat jy wil stoetteeling ekstra moet doen, ek sal so 'n bietjie ekstra moet insit wat my admin aanbetref, ek sal so 'n bietjie ekstra moet insit wat my huiswerk aanbetref wat ek moet doen, om vordering te maak. En onthou, hoekom is ons stoetteelers? Om geld te maak? Ja, ons is daar om geld te maak. Dit gaan oor oorlewing vandag. Ons moet brood op die tafel sit. Maar primêr gaan dit oor veeverbetering. In Suidelike Afrika en in Afrika vir ons. Dit gaan oor veeverbetering. Jy het die dag toe jy besluit dat jy wil 'n stoetteeler word, besluit, ek wil die veestapel van Suid-Afrika en Suidelike Afrika, wil ek verbeter, die genetika. Ons moet beter raak, want ons is so gebore, ons wil presteer, ons wil vooruitgaan, ons wil verbeter. En dit is ons primêre doel in Suid-Afrika, né? So, op die einde, ja, dit gaan oor rand en sent vir ons in die sak, maar dit gaan eintlik oor veeverbetering. En daarvoor is die Simbra 'n fantastiese dier om mee te boer.
Ons weet die prestasie van die Simbra, van die veld af, maar nie net die prestasie van die veld af van ons moeders nie. Ons weet ook wat die ras vir ons kan doen in die voerkraalomstandighede. En dis 'n gesogte ras vir voerkrale. Mense, hulle verkies hom. Hulle verkies hom. En ons moet altyd dit in ons agterkop hou. Met het gepraat van teelwaardes. Ek is 'n groot voorstander van teelwaardes. Julle moet dit gebruik. Wend dit aan. Net ter waarskuwing, kyk na die akkuraathede. Ek kom vandag nog by soveel veilings waar ek mense help en adviseer, en dan gaan kyk hulle na die teelwaarde en hulle staan hulle blind in die eerwaarde en hulle kyk nie na die akkuraatheid nie. En dan is die akkuraatheid van die teelwaarde 30 of 35%. Onthou, hy kan as hy 30 of 35% akkuraatheid het, nog enige kant toe gaan. So let asseblief daarop. Ek sien dit elke dag gebeur, dit laat mense nie genoeg aandag aan die akkuraatheid van hulle teelwaardes gee nie. Goed, ons gaan nou 'n bietjie begin konsentreer dan op die oog, en ek wil hê dat dit wat ek gaan noem, neem dit ter harte, maar dit wat ek vir u gaan noem in die bespreking, ek wil hê ek moet teruggaan na u eie kudde toe, na u eie studiere toe, en dit in die agterkop bære, wat het Willem Volkskenk gesê? Stem ek met hom saam of stem ek nie met hom saam? Nou, ek wil nie hê altyd mense moet net die hele tyd saam met my stem, want dit is nie te sê ek is altyd reg. Ek het gesê ons leer elke dag iets by. En dit is so, ons is nooit volleerd wanneer dit by beeste of diere kom. Om 'n voorbeeld vir julle te gee, toe ek as tegniese adviseur by die genootskap gekom het, is ek geleer om versies te keer op eierontwikkeling. En onthou ons keer versies, hier is ons van 12 maande tot 18 maande ouderdom. En hoeveel versies het dit nie afgekeer wat 'n swak eierontwikkeling gehad het? Totdat hulle uit Duitsland vir ons kom leer uit, en uit Europa vir ons kom leer uit navorsing wat hulle gedoen het, uit die melkery agtergrond uit, dat ons moenie na eierontwikkeling kyk nie, ons moet na speenontwikkeling kyk en speenplasing kyk. Ons kan nie op so 'n jong ouderdom na eierontwikkeling kyk, want hulle het toe agtergekom dat versies wat hulle op eierontwikkeling 'n baie swak klassifikasie gegee het, is die verse, baie van die verse het by hulle tweede en derde dragtigheid of derde laktasies uitgekom met van die beste eiers in Duitsland. So het ons baie goeie genetika, baie goeie genetika geëlimineer verkeerdelik. En dit kan dalk wees dat wat ons nou kwytraak hierso oor 20 jaar verkeerd bewys gaan word. Maar ons moet probeer, want ons is as mens op die aarde gestel om te verbeter en ons beste vermoë te gebruik. So ek wil hê, jy moet asseblief aktief deelneem in die gesprek. Stop my enige tyd, as jy nie saamstem nie, as jy saamstem, as jy insetsels verlewer. En onthou, ek het nou hier vir tieners ook gesê, hier's mense wat hier sit in die gehoor wat baie meer weet van 'n bees se funksionele doeltreffendheid en die visuele voorkoms. Manne wat al lank in die land is en wat ver pad met die ras kom. So dit maak dit moeilik vir my ook om vandag hier te staan en 'n bietjie kennis te deel. So ja, ek gaan toegee, hier's van julle wat meer weet oor 'n bees, maar oor een ding gaan ek nie toegee nie. Julle weet nie meer oor 'n vrou as wat ek weet. So, sommer so ter ligte sake. Goed, kom ons bring die vrouelike dier in, die koetjie, dan kyk ons bietjie na. Daar sê, nou Kobus het my gevra ook dat ons sommer so 'n bietjie moet gesels ook oor kering. So ek weet dat daar is persone wat so 'n bietjie oor die keerstelsel 'n bietjie onsekerheid het. Ek dink wanneer 'n mens 'n dier keer en uit agtergrond kan ek vir julle dit sê, om 'n dier te keer en om kering op 'n plaas toe te pas, is oefening, dis al wat dit is. Oefening en oefening en oefening. En vir my wat nou langklaaskering gedoen het, om ewe skielik die keerpapier te vat en die scoresheet te vat en om in te vul, vat so 'n bietjie langer as wat ek gevat het in my jong dae.
toe ek in oefening was. So dit moet jy nie afskrik nou, as jy die keersheet vat, en hy vat so 'n bietjie lank nie. Wat is die geheim van kering? En ek kan dit maar deel uit die 7500 diere wat ek gemiddeld per jaar moes gekeer het en punte moes gegee het. Wat kan ek vir u tuisbring van dit en die ondervinding wat ek opgetel het? Ek dink baie belangrik is die spoed waarteen jy werk. Jy moenie kibbel oor 'n dingetjie nie. Jy moenie lank dink oor 'n ding nie. En wanneer daardie dier alreeds ingestap kom na die neksker toe, moes jy alreeds na sy gesig gekyk het of daar 'n skewe neusbeen is, of die onderkaak lig is. Jy moes alreeds, voor hy nog in die neksker is, gekyk het of hy oogpigment het of nie, afhangend van die oë. Jy moes alreeds, of jy kon alreeds 'n opsomming van die haarkwaliteit gemaak het. So dis dinge wat jy al kan sien voordat daai dier in die neksker is. En dis 'n ding wat jy dan bære agter in jou kop. En dan as hy in die neksker inkom, lees hulle vir jou die nommer en jy skryf die nommer neer en dan kom hy uit. En dan het jy 'n stelsel wat jy volg, of ek het 'n stelsel gehad wat ek gevolg het destyds. As die dier uitkom voor my, en asseblief mense, jou fasiliteite is van kardinale belang. Jy kan nie verwag dat as 'n keerder by jou kom, dat hy in 'n kamp moet keer van 'n hektaar groot nie. Want ek kan jou beloof, hy gaan daai dag kilometer moet draf agter diere aan, net om hulle te keer. So jou fasiliteite moet reg wees as die keerder kom, sodat daai ouetjie nie sukkel nie en dat hy nie tyd verkoos en tyd mors nie. Baie belangrik. Maar wanneer die dier dan uitkom uit die neksker uit, dan som jy hom vinnig op. Ek het altyd 'n stelsel gehad, omdat ek mal was, meneer Masman het dit in my ingeprop en gepeper, jy begin by die fondasie. Jy begin by die wiele, by die bene, by die pote, want dit help nie, daardie dier kan nie goed beweeg nie, al is hy op hoe goed, bo en al is die bespiering ook hoe goed. Want hy kan nie daai bespiering oordra as dit 'n bil is, kan hy nie die bespiering oordra op sy nageslag, as hy nie kan loop of sy koeie dek. En onthou daar in Namibië het hulle navorsing gedoen, 'n student, wat hy bepaal het dat 'n bil loop 7,2 km per dag agter sy koeike aan van 30 net om hulle te dek. Dan het hy nog nie self vir hom voedsel ingeneem vir sy eie onderhoud nie. So, om 7,2 km per dag te loop net om koeie te dek, en dan op sy agterbene sy hele gewig te gaan staan. Dit beteken, die loopvermoë, sy bene, sy strukturele korrektheid by sy fondasie moet reg wees. So ek het altyd begin, heel voor ek het deurgehardloop. In 'n oogwink het ek gesien die voorbene. Draai dit uit, is daar pigeon toe, is daar X-benigheid, is daar bakbene, en ek het na die kootgewrigte gekyk. Dan het ek agtertoe gegaan na die agterbene en ek het gekyk, beweeg sy gemaklik, trap sy in die spoor voor, hoe is die kootgewrigte, hoe is die kloue, is daar defekte by die kloue, hoe lyk die hake, hoe beweeg sy. En dit was in 'n oogwink, in een swenk het ek dit geweet, en dan het oorgegaan, en ek het na die produksieorgane gekyk, na die kruis, na die toppe, na die kapasiteit, en ek het dit so opgesom, en ek het na die kop toe gegaan, na die oogbanke toe. Ek het van die kant af gekyk, is hierdie onderkaak dalk 'n bietjie kort, overshot, lower jaw, te lank. En as ek enige vermoede gehad het oor die onderkaak, het ek daai dier teruggebring in die neksker en ek het gesê, bring hom in. Ons kom vasgeknyp en ek het die neus gevat, opgetel en gekyk of die onderkant sny op die kussing. En of dit reg sny op die kussing, of hy nie kort sny nie en of hy nie te lank sny of oorsny nie. Dit het baie vinnig gebeur. Dit wat ek nou bespreek het vir julle in 4 minute, daai opsomming het ek absoluut in, ek wil sê 10 sekondes gedoen. So ek kon basies na 10 sekondes my rug draai op 'n dier en ek kon daar begin punt sonder om weer na haar te kyk, want ek het klaar die prentjie agter my kop gehad. En ek dink dit is waar baie mense beswaar het as hulle nou die score sheet sien van die Simbra, dan dink hulle nie, hierdie ding is te lank, hy's te omsamehangend, hy's nie reg nie, dit vat vir my te lank. Ek het gehoor daar is mense wat sê hulle vat tot 17 minute om die
scoresheet in te vul. Nou ek kan nie dit verstaan nie, dit is hopeloos te lank, dan hou jy jou op met te veel goedjies en jy kyk na te veel goedjies. Onthou, die druk is blywende druk. So 'n keersisteem, ek sê weer, as ek nou moet gaan keer, dan gaan ek dit nie binne 15 of 16 of 30 sekondes kan doen nie. Ek sal self ook maar moet gaan sit in 'n minuut of 2 minute en vat. Maar soos jy in oefening kom, so raak dit net beter en beter. Goed, so baie belangrik is, ek dink, is om 'n geheelbeeld te kry en 'n patroon vir jou te kry. Gaan met die patroon en som dit hier op en jy kan nie 'n fout maak nie. En my groot mentor in die lewe het dit vir my geleer. Oor en oor, as ek en Pieter Masman van die Randse skou af gery het, dan het ek en hy gesels in die kar vir 5 ure lang. En ons het hierdie dinge oorgetrap en deurgetrap. En dit was wonderlik geweest. So, ek wil julle uitnooi ook, as ek dinge uitwys, julle kan dalk nie lekker sien nie. Julle is welkom om nader te staan ook. Kom ons begin soos ek kering gedoen het, want ons praat nou vandag 'n bietjie oor kering. Ek het met die voorbene begin, ek het dit opgesom. Ek het gekyk na die kloue, na die bykloue. Dit moet vir my 'n pragtige 45 grade hoek gevorm het, né? Nie regop nie, en nie slap nie, of trap nie deur nie. Wanneer hy deurtrap is, van hierdie bykloutjies al begin raak hier aan die grond. Nou moet ons baie versigtig wees. Hierdie is 'n ouer dier. Meeste van die kerings op vroulike diere doen ons tussen 12 tot 18 maande. Billetjies ook. En ons moet wees met kootgewrig ontwikkeling by jou jonger diere. Jy gaan definitief kry by jou jong dier, by 12 tot 18 maande, dat die kootgewrig 'n bietjie meer regop gaan wees, as wat ouer is, en dan vir jou die normale kootgewrig gee, né? So wees baie versigtig. As sy beweeg en sy loop, en hy kootgewrig is bietjie regop by 'n jong dier, wees genadig. Hy moet net nie begin swoop nie. Hy moet nie hierdie aksies begin klap swoop nie, né? Dan is dit 'n strukturele probleem. Goed, saam met dit, soms bietjie die kloutjies op. Ewe groot die 2 kloue. Ons het net gepraat van pigeon toe. Dit is wanneer die voorkloue begin indraai voor. As dit in 'n ligte mate is, moenie baie bekommerd wees nie. Dit moet net nie in 'n erge mate plaasvind nie. Hoekom diskrimineer ons teen hierdie pigeon toes? Hoekom diskrimineer ons teen voorbene wat begin uitdraai? Hoekom diskrimineer ons teen bakbene van vooraf? Hoekom diskrimineer ons teen X-benigheid? Is dit fancy points? Baie mense sê, hel, maar julle kan kyk na fancy points. Dit is belaglik. Dit is nie. Dit is nie. Want, kom ons vat byvoorbeeld X-benigheid. Wanneer 'n dier X-benig is, dan begin hy intrap na binne op sy kloue. Wanneer hy bakbene het, begin hy uittrap na buite met sy kloue. Die uittrap verplaas hy die gewig na buite. So die gewig word nie meer evenredig versprei op daai 2 kloue van hom, of op die 4 kloue nie. En dit plaas dan geweldige stremming in die ligamente hier, by die kootgewrigte, by die knie en by die skouer. En dit kan so erg raak dat sy osteoporose kan begin ontwikkel, né? Of artritis, osteoartritis kan begin ontwikkel, as gevolg van die probleme en die inflammasie wat begin ontstaan, en die ligamente kan begin skeurtjies vorm, groter skeure vorm, en dit kan dan aanleiding gee tot geweldige probleme. So dis hoekom ons na hierdie goed moet kyk. Dis nie fancy points nie. Goed, ek sê weer, in 'n geringe mate, sien dit oor. Moenie te fancy begin raak. Alles wat te is in die lewe, weet ons, dit werk nie lekker uit nie. As jy dan na die klaas met die voorbene, dan beweeg jy na die agterbene dieselfde. Jy kyk dan na die kloue agter, jy kyk na die bykloutjies, jy kyk na die hoek van die kootgewrig. En baie belangrik, jy kyk na die hak. Die hak se definisie, die breedte van die hak. Dit moet nie vir ons 'n pofferige, vleesige hak wees nie. Jy moet amper, as jy hierdie hak, skeen seëning hier agtervat, dan moet jy amper kan deurvat daar in jou vingers voel, jy moet net vel tussen jou vingers kan voel, dan weet jy, dit is 'n lekker droë hak, waarvan ons altyd praat. Wat is vir my van kardinale belang by ons agterbene? In 95% van rolklou wat voorkom, en dis 'n erflike gebrek, 95% van rolklou gevalle kom in die agterste bene voor en wel in die buiteste klou. Wat is rolklou? Dis geneties oorerflik, hoog oorerflik.
Dis wanneer daai buitenste, agterste klou begin uitgroei en hy begin so 'n rolaksie, so 'n skroefaksie begin vorm en hy gaan amper onder die hoef in. Dit is rolklou. En moenie dink jy het nie rolklou nie. Daar's baie min stoeterye in kudde Suid-Afrika wat dit nie het nie. Dis amper soos trichomoniase en vibriose by ons binne. Hy kom maar voor. Roei hom met tak en wortel uit. Hoekom? Wat is die probleem met rolklou? Wanneer die kloutjie so begin rol, dan begin daar kneusings. As hy loop, begin die soeltjie aan die onderkant van daai kloutjie begin ontsteking kry, kneusings kry. Dit gaan oor in ontsteking. En dan gaan dit later oor dat hy kan lam begin raak. En dit kan ook oorsaak wees dat hy begin osteoartritis begin ontwikkel in die agterbeen. Maar nie net dit ook nie, hy verplaas sy gewig dan na buitekant toe. Daai gewig wat hy na buite toe verplaas, veroorsaak dan dat hy begin met die ligamente stremming toepas hier op stremming en dit gaan veroorsaak dat daai ligamente begin skeurtjies vorm, hulle skeur, inflammasie begin intree. So dit is hoekom ons rolklou moet wortel en tak moet uitroei, veral by ons manlike diere. Asseblief mense, let daarna op. En verbloeming vind maar plaas. Verbloeming kan in 'n klomp opsigte plaasvind. Ons kan hom bietjie trim en sny en 'n grindertjie en 'n skêr en alles gebruik. Maar verbloeming kan ook plaasvind wanneer jy daai bil met kering in lang gras injag. En die keerder kan dit nie sien. So dis ook met belangrik is vir die eie beswil. Wanneer die keerder kom om kering te doen, probeer 'n oppervlakte soos hier buite kry, né? Grond, konkreet. Nie met lang gras nie. Dis net vir die eie beswil. Hy gaan, as daar lang gras is, nie daar rolkrasie nie, en jy gaan dalk daai bil gebruik binne in jou stoet, en oor 'n jaar of 2 sit jy met geweldige probleme, wat klouprobleme aanbetref. Goed, as jy dan daar klaar is, dan gaan ons op, soos ek gesê het, ek het altyd 'n stelsel gevolg hier na boontoe, en dan het ek gekyk na die eier. Wat soek ons by die versies en by die koeie vir eiers? Nou, ons praat van kering ook vandag hier, so ons moet na vers kyk, en soos ek net nou gesê het, dit gaan oor speenontwikkeling, speenplasing, né? Die slim mense uit Duitsland, en ek het tot vandag toe kry ek dit nie lekker klein nie, het vir ons gesê, jy kan na 'n bil se buisbeentjies gaan kyk, hier waar sy testisstringe teen sy buik vasgeheg is, gaan kyk 'n bietjie daar na die plasing, en dan kan hulle 'n voorspelling maak van hoe sy dogters se speenplasing gaan wees ook. Nou ja, ek het nog nie so ver gekom nie, maar hulle sweer hoog en laag, daar is 'n baie groot korrelasie. Kyk na die plasing, na die voorkwart, die agterkwart by jou koeie, dat hulle min of meer ewe groot is. Kyk na die aanhegting van die ligament hier agter, dat hy sterk is en dat hy baie mooi na vore aangeheg is aan die buik ook. Nou ons is nie eierkenners nie. En by hoeveel skoue kry ons beoordelaars nie pak sla omdat hy nie 'n eier ken nie. Maar dan wil daai spesifieke persoon wat vir die beoordelaar pak sla gee, wil hy moet 'n eier ken soos by ons melkras. Ons is nie 'n melkras nie, ons is 'n vleisras. Medium raam vleisras. So vergewe maar jou beoordelaar as hy nie 'n suiwel eier op jou Simbra kan kry of eie nie. Wanneer ons klaar is by die eier en die aanhegting, sy sagte hare op die eier. Hier kan ons sien die pragtige haartjies op die eier. Geen grove kroeskrul, wollerige hare op. En dit is maar, daar is 'n korrelasie tussen hierdie wollerige kroeskrulle hare op die eier en vrugbaarheid. Daar is 'n korrelasie dat sulke vroulike diere wel meer onvrugbaarheid vir ons wys. Dan kom ons hier na die geslagsdele toe, die geslagsorgane. Dit is 'n ding wat ons verskriklik baie oorsien. En ek dink dis omdat dit bedek word in die stert dat ons dit mis. Maar mense, julle sal verbaas wees oor hoeveel van ons vroulike diere het kleiner geslagsorgane wat nie reg is nie. En jy moet dit maar vroegtydig identifiseer as hulle al so klein is en haal haar uit. Later dan gaan jy sien sy raak nie dragtig nie of so. Jy sit 2 jaar, 3 jaar met daai koei en dan kom jy agter sy gaan nie vir jou kalf gee nie en dan eers as jy mooi gaan kyk dan sien jy maar die geslagsdele is baie klein ontwikkel en nie soos wat dit moes gewees nie. Dan kon jy daai diertjie al by speen ouderdom uitgeskot het, né? So sy was net 'n saamryer die hele tyd. Dan kom ons by die kruis, baie belangrik, by die vroulike dier. Die kruis
Heupbeen hier, ek gaan so staan aan hierdie kant, heupbeen, draaibeen en die sitbene hier agter. Dit vorm die kruis of die pelvis, soos wat ons altyd ook sê, né? Nou lengte van die pelvis, dit som jy sommer dadelik op. Is die lengte van heup na sitbeen, van heup na sitbeen lank genoeg? Ons soek nie kort kruise nie. Is daar genoeg val in die kruis? Van heup na sitbeen, is daar 'n angle, 'n hoek van 24 grade, min of meer. Ons wil graag hê jy moet afwaarts val van heup na sitbeen. Wat vir my baie belangrik is, meer as belangriker as die val in die kruis, is die breedte tussen sitbene as ons van agteraf kyk. Ons soek nie twee sitbene wat baie na aan mekaar sit nie of wat knyp nie. Net so soek ons nie die heupbene wat nou is nie. Ons soek goeie breedte deurgangs as ons van bo af kyk en van agteraf kyk hier deur die heupbene, deur die draaibene en die sitbene. Nou daar's baie studies gedoen wat mense gesê het, hulle beweer dat 'n plat kruis, met ander woorde van heup na sit, vorm hierdie pelvis 'n plat kruis, hy het nie val nie. Nou daar is studies gedoen veral in Amerika, wat hulle beweer het dat 'n plat kruis by 'n vleisras gee vir jou meer kalwingsprobleme. Dan is daar studies wat die teendeel bewys het, gesê nee, dit is nie so nie. So ek wil sê, wat van meer belang is die binnemate en die lengte van die pelvis of die kruis. Kom ons kyk eerder na die breedte hier tussen die heupbene, die breedte tussen die draaibene, die breedte tussen die sitbeen, daai binnemate van die kruis, baie belangrik. Ons het 'n student gehad toe ek in 1998, waarmee ek saam gery het deur die hele Suid-Afrika, en hy het so 'n hidroliese metertjie gehad en ons het hier agterin gegaan en ons het die mates gemeet van pelvisse vorentoe, ondertoe, na die kante toe. En hy het teruggegaan en die data getrek van daai spesifieke koeie van hoe gee hulle, wat is hulle gemak van kalf hulle swaar, kalf hulle maklik. En hy's weg met die data en hy het verdwyn. Ongelukkig. So ek wens ons kon vandag net laat hy daai studie voltooi en vir ons die data beskikbaar gestel het. Maar daar's baie veeartse wat hier staan na vore kom en sê daar is 'n geweldige groot korrelasie tussen jou binnemate van jou pelvis, van jou kruis en gemak van kalf. So baie belangrik. Dan, as ons klaar is daar, ons het dan ook sommer gekyk na die stertwortel, die stertaanhegting, lekker lang stert met 'n mooi twitch, of ek dink die Engelse noem dit 'n twitch of stertpas, wat dit gesond is, en dan gaan ons oor hier na die toplyn toe. En jy het klaar daai indruk gekry van hoe lyk die dier se toplyn. Meer spesifiek, by jou vroulike dier, die lendebespiering. Lendebespiering is hier, draai haar so 'n bietjie so skuins. Kan hulle net beter sien, daar is baie dankie. Lendebespiering is hierdie gedeelte voor die heupbeen, altyd met daar in die ruggedeelte, né? Hier is jou lendebespiering. Baie mooi, pragtig, prominent ontwikkel hier by ons vroulike dier. En ons gaan net oor die bulle kyk, ons wil daar 'n baie sterk spier hê, want dit is, ek wil sê, amper die spier wat die meeste werk moet verrig, wanneer hy sy vroulike diere dek. Dan 'n mooi toplyn hier, nie 'n swak toplyn nie waar sy wegval nie. En onthou, as hy nie gevul is hier agter die blaaie nie, en sy korte bietjie hier bespiering, ons noem sy's geknyp dan, dit toon vir ons 'n duiwelsgreep. So dis gewoonlik diere wat nie goeie konstitusie het nie, goeie aanpasbaarheid het nie. Hulle is nie hard genoeg om op die veld te kan funksioneer nie. Goed, dan moet ons ook kyk, ons het nou sommer met daai eerste oogopslag wat ons toe die dier uitgekom het, het ons gekyk na die lengte van die dier. Wanneer ons agter die dier in beweeg, dan praat ons van breedte deurgangs, nee, net soos wat ons met die breedte van die sitbene gepraat het, so jy moet maar agter en voor die dier ook in beweeg. Laat sy soem toe kyk asseblief. Wat soek ons by die diere? Ons soek tog 'n lang lengte van bespiering, nee. Ons soek nie hier dat die hak kaal moet wees nie. 'n Spier wat van hier bo af kom, die vorm wat hy vir ons wys, 'n mooi vol lengte van bespiering. En dan ook as ons praat van die agterkwart bespiering, deurgangs goeie breedte. Nou daar is mense wat sê ons moenie by ons vroulike diere praat van bespiering nie. Net soos wat ons by 'n juffrou Suid-Afrika nie kan sê sy is mooi bespierd nie. So sê hulle moet ons nie by ons vroulike, maar onthou nou,
my juffrou Suid-Afrika teel nie vir bespiering. Sy teel om mooi te lyk vir mans. Hierdie ouetjie teel vir bespiering, want dis waar die rand in die sent lê. So ek voel ons moet tog 'n mate van goeie bespiering by ons vroulike diere hê, en wel hier in die buiteduie, en as ons na die binnekant toe gaan, die binneduie, moet goed gevul wees. Ons moet tog 'n mate van bespiering daar hê. Ons is nie 'n melkras nie. So, ek is maar 'n voorstander om te sê, ja, moet nie te veel praat van bespiering daar nie. Maar ons moet 'n mate van bespiering tog maar hê by ons vleisras vroulike dier. Goed, dan gaan ons na die skouergedeelte toe hier. Nie prominent nie. Hier is 'n baie mooi skouer, né? Nie soos by die bil ontwikkel nie, wat bespiering aan betref nie. By die voorarm sal ons sien nou by die bil net nou, baie meer spierontwikkeling as by jou vroulike. Dan ook die grofheid van beenstruktuur, nie te grof nie, ook nie te fyn. Fyner beenstruktuur, gekorreleerd met hoër melkeienskappe. Ons kan dit sien by ons melkrasse ook, hoe fyner die beenstruktuur is, beter die melkeienskappe by daardie dier. So hier pragtige wens, nie oorontwikkelde spiere nie, en ook glad nie 'n grove beenstruktuur nie. Goed, gaan we na vore. Dan kom ons by die nek. Die nek aansluiting, kop-nek aansluiting hier by die voorkwart. Wat soek ons by die vroulike dier? Ons soek nie 'n ronde nek nie. 'n Ronde nek bedoel ek, dat die skof of die spiere hier begin ontwikkel en rond vir ons begin vertoon soos by 'n bil. Want sodra sy sulke ontwikkeling vir ons toon, dan weet ons die hormoonbalans binne haar is nie reg nie. Iets is fout, sy is nie vroulik. Onthou, ons soek altyd 'n vroulike dier. Ovaalvormige nek, plat ovaalvormige nek, dis wat ons soek. Met pragtige plooitjies wat vir ons wys soos hierso. Ongelooflik mooi, die vroulikheid en die adel wat vir ons uitstraal. En dan, vriende, as ons kom by die kop, wanneer ons klassifikasie doen op ons kursie, dan moet ons gaan klassifiseer op onthoring, geen horings nie, poenskop en skurs. So, wanneer jy nie seker is nie, dan moet jy maar gaan voel. En ek kan voel, hier is nie skurs nie, en hier was ook nie gebrand. So, hier is 'n poenskop, fantasties. Jy kan dit nie, jy moet gaan voel. Jy moet fisies dit voel, dis hoekom dit op die skorsie moet wees. Want jy kan nie gaan sê uit haar stambome, uit haar teeling uit, laat sy is 'n poenskop of sy het skurs nie. Poenskop, vir die van julle wat nie weet nie, dit is wanneer hulle horingloos gebore word. Skurs is die voorloper van poenskop, dis los horingknoppies. So as jy aan daai horingknoppie, hy is so 'n klein horingknoppie wat hier sit, as jy hom vat, dan skuif hy so rond op die vel, né? Dis skurs, dis die voorloper van poenskop, maar dis nog nie die poenskopfaktor nie. Goed, wat soek ons by die vroulike dier? Vroulikheid, goeie deegans in die voorkop. Baie belangrik, ons soek nie hierdie smal, lang koppe nie. En die ou mense het altyd geglo, wys my die kop van 'n bees, en ek sê vir jou hoe lyk die res van die liggaam. En ek wil amper sê, ek wil amper saamstem. Daar is 'n korrelasie. Van belang vir my is oogbankontwikkeling. By jou vroulike dier, nie so erge oogbankontwikkeling wat ons soek soos by die bil nie, maar nogtans, hier is die ideale oogbank. En ek wil nou vir u wys, ek sal dit nie op die bil kan doen nie. As sy hierdie oogbanklede en hierdie goeie oogbank van haar toeknyp, geen sand, geen insek, geen grassaadjie kan daar inkom op die ooglede nie. En ek het met my eie oog waargeneem daar by Halmeringshausen, Dietelim, jy sal weet, in die suidoos weer in 'n sandstorm, hoe die beeste hulle oë so toegemaak het, wat geen sand kan penetreer nie. En onthou, grassaadjies gaan hier in op die oog, en hy begin uit irritasie veroorsaak, net so insekte wat daar kan steek, soos blinde vliee. Daar begin die irritasie en gaan oor na erger oogprobleme, né? Hier kan ons sien, hierdie diere het pragtige ooglidpigmentasie, bruin. So ons klassifiseer ons vroulike diere, dis nie 'n vereiste dat ons vroulike diere pigment moet hê nie. Verkieslik ja, maar dis nie 'n vereiste nie. By ons bulle wel, daar moet ons pigmentasie hê, meer as 50% per ooglid met pigmentasie. So dit help nie die een oog by die bil is 100% gepigmenteerd, die ander een is pink, dan is hy af.
elke oog moet 'n minimum van 50% oogpigmentasie by die bil vir ons wys. Goed, so pragtige spier. So kyk maar as ons loop, hy kom dan moet hy agter dit werk. Net as 'n alternatief vir jou aangebied word, dan kan jy op 'n stoel gaan sit. Goed, wat is belangrik hierso? As ons hier na die onderkaak begin kyk en na die onderbek begin kyk, ons soek 'n sterk breë onderkaak, sterk breë bek onder, né? Soos ek net nou ook genoem het, 'n bek wat nie te kort sny nie, as die onderste tande agter die kussing bo sny, is dit te kort, maar ons moet ook kyk na 'n ligte onderbek. Ligte onderkaak, dit is ook 'n diskwalifikasie, né? Baie belangrik. Van vooraf ook baie belangrik dan by ons vroulike diere is die brisket gedeelte of die borsgedeelte nie te veel vetaanpakking vir ons wys nie. En as voedingkundige kan ek vir u beloof, die ondervinding wat ons opgedoen het oor die jare is, wanneer jou jong diertjies te goed na gekyk word, sy eienaar is te goed vir hom en hy gee vir hom te veel voedsel en te verkeerde voedsel en kragvoere van 'n klein ouderdom af, en hier begin 'n brisket vorm en vetaanpakking oormatig gebeur, dan kan jy maar beloof, sy gaan vrugbaarheidsprobleme optel. So moenie ons diere te vroeg begin te veel kragvoer gee. Dit is waar die skousisteem dalk 'n bietjie gaan verskil. Onthou, die skousisteem is daar ouer diere wat in 'n swak kondisie is of nie in 'n goeie kondisie is. Veilingsdiere ook. Hoeveel keer het ons nie al oor hierdie ding geargumenteer nie, dat ons wil ons bulle nie so vet voer vir veilings nie. Maar dan doen ons dit, en dan kom daai bil in, dan kyk niemand na hom. Almal soek maar 'n goed gevoerde, goeie kondisie bil. 3,5 of 4 uit 5 uit. Want dit is tog maar ook die advertensie en die trots van die persoon wat hom koop. Hy koop 'n mooi bil. Net soos wat ons 'n Mercedes-Benz gaan koop in die garage. Ons soek nie 'n Mercedes-Benz as hy daar staan op die vertoon vloer in die lokaal wat volmodder is. Hy moet mooi blink, hy moet mooi wees. Is ek terug? Daar is hy. Goed, so dit in breë waarna ons kyk. Kondisie speel 'n belangrike rol op die score sheet. Natuurlik voorbene wat gepunt moet word, agterbene wat gepunt moet word. Dit is dinge waarna ons kyk. Die Simbra het 'n geskiedenis van ongelooflike kwaliteit diere. Nou mense toe ek by die genootskap weg was, het ek met ander ras begin kry. En ek het met ander rasse begin werk, selfs ander rasse begin beoordeel op kleiner skoue ook, toe hulle my gevra het. En ek kan vir julle beloof, die Simbra het minimaal beenprobleme, klauprobleme. As 'n mens kyk en dit vergelyk teenoor ander rasse, en die enigste verklaring wat ek daarvoor het, is omdat die Simbra nog al die jare 'n verbrugte keerstelsel gehad het. So ek weet, dit raak al hoe moeiliker om keerings toe te pas. Maar daar moet maniere wees dat jy dit nog steeds gaan hanteer, nog steeds kan doen. En ek weet, genootskappe, dit is nie meer die goue jare nie, waar daar geld was nie. Genootskappe raak kleiner, die rasse raak kleiner. So, ja, daar sê ek is terug. Getalle raak kleiner. So die finansies is nie altyd daar nie, maar daar is ander maniere om dit te oorkom. As jy nie 'n keerder kan bekostig nie, of as jy nie 'n permanente tegniese adviseur kan bekostig nie, begin dan onder mekaar die dinge te doen. Of selfs jy as teeler kan self gaan sit voor die amptelike keerder gaan kom. Kan nie batterye gesit. Hallo. Dan is ons terug op die lug. Vars batterye.
Goed, so julle kan dit onder mekaar, kan julle dit ook hanteer as julle begin probleme optel met kering. Jy as toeteler kan jou eie kering begin doen, dit gee jou sommer 'n bietjie oefening met jou oog oop. Sit dan jou diere daar in die kraal, wat jy afgekeer het. En laat, as die keerder kom, dit maak dit vir hom net dan soveel makliker, of as die buitepersoon kom, wat die kering amptelik moet doen, dit maak dit net vir hom soveel makliker ook. Dan gaan kyk hy na jou afgekeerdes, en hy stem saam, of hy stem nie saam nie. En ek meen, so kan 'n mens in elk geval ook die keersysteem 'n baie suksesvolle sisteem laat hardloop. Ons weet, elke sent moet ons omdraai vandag, veral met die brandstofpryse wat ook weggaan. Die jare raak al hoe moeiliker vir ons, waar ons sommer net 'n keerder in die veld kon instoot, en hy kan duisende kilometer. Ek meen, ek het 5000 kilometer 'n maand gery, net om kerings te behartig. Nou, jy kan self die som gaan maak as vandag, as jy 'n permanente aanstelling doen, en so 'n danige persoon met 5000 kilometer per maand ry, wat die rekening gaan wees, né? So, dit is nie meer so 'n maklike taak om te verrig nie. Goed, is daar enige iets oor die vroulike dier wat u dalk meer klaarheid wil kry, of vra, of insette wat u wil lewer, u is baie welkom. Goed, as daar niks is nie, dan dink ek gaan ons oor. Ek wil net weet, hoekom is die pigmentasie by die koeie nie so belangrik soos by die bulle? Baie goeie vraag. Ek dink dit is maar primêr, jou bul se invloed is soveel meer in 'n stoet. Jou koei se invloed, sy bring 1 kalf in 'n seisoen. Jou bul bring X aantal kalvers, baie meer kalvers. Hy kan 80, 100, 150 kalvers aanbring, afhangende of jy van hom 7 ook gebruik, en of jy hom net so gebruik, is nie koeie ook. So die invloed van die bul is net baie beter. So wanneer hy pigmentasie kort kom, wanneer hy nie pigment het nie, is die kans baie goed dat hy sy nageslag wat op die grond val, ook 'n baie groot persentasie gaan deel aan wat nie die pigmentasie het nie. Ek moet sê, in my jare het ons, was dit ook 'n vereiste dat jou vroulike diere pigment moes gehad. Ek wil amper sê, gelukkig het die genootskap tot ander insigte gekom en dit afgestel, want die koei se invloed is nie so groot nie. So ons kan dalk baie goeie genetika weggooi deur 'n koei, 'n baie mooi funksionele koetjie, 'n koetjie wat baie goed sal presteer. Dit wat ons graag wil hê, net omdat sy nie 50% pigment het nie, nou gooi ons haar weg. So dit was 'n goeie wyse besluit wat die genoot. Hierdie dier spesifiek nou is my 'n baie goeie voorbeeld. Pragtige dier is dit. As mens na haar toplyn kyk, dan as jy nou na haar toplyn kyk, haar kop is altyd op, wat baie mooi is. En sy het goeie lendebespiering. Dan lyk dit of hier naby in die rug hulle partykeer so knakkie maak. En of as hulle kop dan nog optel, of die rug soort van amper afdrale loop. Teenoor 'n ander dier wat sy kop nie optel nie, het altyd so gelyk, het wel so regte great toplyn, maar dit is soort van 'n illusie. Wil jy net bietjie daaroor praat, ja, asseblief? Ja, die toplyne, baie belangrike aspek ook by jou vroulike dier. By enige dier eintlik, onthou die groeikurwe, soos wat julle geleer het maar op skool en op college en op universiteit. Groeikurwe is ook, hulle lig eers agter, voordat hulle voor begin lig ook, né? So baie keer dan lyk hulle soos 'n hot rod wat wil resies jag as hulle jonger is. En dan die groeikurwe is maar so eers agter, en dan aan die voorkant begin hulle dan lig later. Maar die toplyn, veral by jou jonger diere, gaan vir jou meer hierdie afdraande, sal ek maar wys, na vore. So dat hy nie horisontaal heeltemal gaan wees nie. En dit gaan maar oor die groeikurwe van 'n dier, en hoe hy groei. So, Wil maar net belangrik, dis nie verkeerd. Dis nie verkeerd nie. Nee, dis nie verkeerd nie. So net soos wat ons by 'n vroulike dier wat in produksie is, soos wat hier staan, 'n wigvorm wil sien. Wigvorm van voor moet sy oop wig na agter, né? Van voor na agter moet sy oop wig, soos wat hierdie een vir ons toon. By ons versies gaan ons dit nie sien nie. Ons gaan nie daai wigvorm sien nie, want op 'n jong ouderdom het hulle nog nie die wigvorm nie. Hulle is nog 'n bietjie swaarder voor as agter, omdat hulle nog nie in produksie is nie, oor die groeikurwe wat plaasvind ook dan. So wees maar genadiglik,
Ek dink 'n rug wat nie reg is nie, sal jy dadelik kan eien. Dit is 'n rug wat 'n duiwelsgreep het, of 'n rug wat heeltemal sak, of 'n lendebespiering wat heeltemal sak ook, né? En onthou, kondisie speel 'n baie belangrike rol. Wanneer ons praat van agterbene byvoorbeeld, koeihakkigheid, as ons van agteraf kyk, dis wanneer die hakke teen mekaar begin slaan, na mekaar toe begin beweeg. Wees maar genadig op diere wat koeihakkigheid toon en wat nie in 'n goeie kondisie is nie. Want dit is gekorreleerd met kondisie. Hoe beter kondisie daai vroulike dier of bul het, hoe beter sal sy hakke agteruitstoot weg van mekaar af, né? As hulle in 'n swak voedingstoestand is, dan sal die hakke na mekaar toe kom en teen mekaar slaan. Baie belangrik, so wees genadiglik op 'n dier wat koeihakkigheid aanbetref, wat die toplyn aanbetref, 'n dier wat nie in goeie kondisie is nie. Die lendebespiering, baie belangrik by die vroulike dier, want dit is as sy begin afgesyp raak, hier haar kalf, en sy begin hier op die rug te verloor, dan gaan sy bietjie begin wegsmel daar, maar sy moenie heeltemal wegsmel nie. Dan moet nog steeds 'n prominente lendebespiering sit, met geen vetbeweging nie. Dan weet ons dit is nog heeltemal 100% korrek. Enige ander vrae? Goed, dan kan ons oorgaan nog vroulike diere, dan kom hulle. Hulle moet die kalfies. Wait. Hulle is nie regte kinders. Kom. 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 Waar gaan hy nou? Soos kinders wat 'n tantrum gooi. Goed, weer eens, pragtige voorbeeld vir die ras. Wat wil ek hier uitsonder by die koei? Dis die tipe, die raamwerk grootte. Onthou, ons beskrywing van die Simbra en die standaard van voortreffelikheid staan, dis 'n medium maternale ras. Medium raam. Wat is medium raam? Medium raam beteken dood eenvoudig, want ons kan tot môre toe nog stry oor groot raam, medium raam, klein raam. En dis ook 'n klassifikasie wat ons doen op ons keerstelsel, ons keersheet. Jy moet ook sê, is dit 'n groot raam, medium raam of 'n klein raam ras, of 'n dier wat jy voor jou sien. Medium raam vroulike dier sal gebeur wanneer jy in jou voedingsomstandighede op jou plaas, in jou gebied, met 'n gewone onderhoudslek, weergans, en ek moet dan nou 'n bietjie advertensie doen, wat? Met 'n gewone onderhoudslek in die winter en dalk 'n fosfaatlek deur die somer. Wanneer jy daai bestuurstelsel handhaaf, sal sy vir jou jaarlikse kalf bring. Dan weet jy haar raamwerkgrootte is reg vir jou omgewing. Met ander woorde, iemand wat met 'n Simbra boer in die Tsitsikama op kokoejoeweidings, en hy gee produksielekke dalk op saam op die kokoejoeweidings, want hy het ander motiewe, gaan dalk 'n groter raam hê op die einde van die dag. Dis nie verkeerd nie. Iemand wat in Namibië boer, op daardie geweldige ekstensiewe omstandighede, kom dalk deur 'n droogte van 3-4 jaar, daai diere gaan dalk 'n bietjie kleiner wees. Dis nie verkeerd nie. Variasie binne in die ras het nog niemand skade gedoen nie. Dit hang af van jou bestuur en jou voedingsstelsel wat jy gaan toepas. Maar soos ek sê, wanneer sy net met 'n gewone onderhoudslek en 'n fosfaatlek in die somer deurgaan op jou voedingstoestande op jou veld en sy kalf elke jaar gereeld, dan sal sy die regte grootte wees. Variasie binne in die ras is gesond. Jy kan selfs 'n bietjie variasie binne in jou kudde ook toelaat, maar onthou, soos Matt ook vir julle gesê het, jy moet 'n teeldoelwit hê. As jy nie 'n teeldoelwit het nie, gaan jy nêrens heen nie. Net soos wat die ras in sy gehele teeldoelwit moet hê, anders dan gaan die ras ook nêrens heen gaan nie. Goed, so wat vir my uitstaan hier van hierdie koetjie is die middle of the road medium raam tipe, né? Dit is 'n koetjie wat sal gedei op die ekstensiewe omstandighede op die veld daar buite. Sy sal wat kan bring en sy sal genoeg produksie hê om in haar kalf in te sit en 'n goeie speenkalf daar op die einde van die dag
vir ons te sorg. Met het gepraat van blipteelwaardes en hy het ook gesê 'n baie belangrike ding wat ek ook wil beklemtoon, wat hy gesê het is, moenie gaan vir uiterstes nie. En wanneer ons net nou by die bil kom, dan gaan ek vir u wys. Baie keer dan kry 'n mens van 'n persoon wat sê, ek het 'n probleem in my kudde met 'n sekere eienskap. Soek vir my 'n bil wat die probleem gaan opklaar. Maar ons gaan net nou daaroor gesels. Hoe moet ons te werk gaan om die probleem aan te spreek? Goed, weer, bene is gesond. Ek het klaar daar hier gegaan. Ek kan my rug op wat draai en ek kan haar 'n punt gee. Ek het haar klaar gesien in my gedagtes. Sy's geboek hierso. Enige vrae oor hierdie vroulike dier voor ons na die bulle toe oorbeweeg? Right. Ek wil graag hoor, as ons praat van medium raam, né? Kan ons dit vat 550 kg, heuphoogte 1,35 m. Groot raam 650, 1,50 m. Is ons in die kol dan? 100%, ek dink dis 'n goeie aanduiding. Ek is bly julle praat van heuphoogte metings. Ons het, toe ek tegniese beampte was, het ons die metings gevat hier oor die skofhoogte, né? Maar by die Simbra gee dit 'n probleem met die skof, want jy kry bietjie verskillende tipes binne in jou bulle en dit het bietjie probleme gegee om die Simbra reg te meet hier oor sy voorkwart. Maar ons het die mates daar gevat. Ek dink dit werk beter dat jy dit geskuif het na die heuphoogte toe. Maar heeltemal reg, ek sal ook saamstem 550 medium opgaan hier na 650, 600. Dit raak 'n bietjie na die groter kant toe en dan na die kleiner kant toe, na die ander kant toe skaal. Maar ons moet pas op. Daar was 'n tendens in Suid-Afrika in die 90er jare wat ons gesê het, gaan kleiner. Die wetenskap het ons gedruk en gesê ons moet kleiner. Ek wil tog 'n versoek doen dat ons nie te klein op moet gaan nie. Onthou, ons het nog steeds die Brahman invloed. Brahman is nie klein nie. Dis 'n groter raamras. Ons moet onthou, daai invloed is daar. So wees maar 'n bietjie genadig, maar ja, heeltemal in die kol 550. Enige ander vrae? So. Willem, can I talk in English? Otherwise we could be here a while. The top line on the two young females we've looked at, they are different. And you spoke about something about the growth curve of the two, but they're the same age, but they are very different. Can you just elaborate a bit on it? Okay, good question. When you talk about the Brahman and the Simmenthaler influence, you will get different blood compositions still in the breed. And that's not a bad thing. If you want more Simmenthaler blood, you're allowed to do that. If you want more Brahman blood, you're allowed to do that. No problem. That is the positive aspect about the Simbra. And that is what makes the Simbra a very popular breed. So I reckon it differs a bit, not much, I must say, not much. But when you get the difference there between the top lines, it could be because of the blood composition, more Brahman blood or more Simmenthaler blood inside that animal. But as I say, I think these two, they don't differ much on the top line. I think the top line is something that you must be very careful about. It's more or less the same than the prolapse that you get with the bulls. You must watch them while they walk around, and then you must get into your hind head that is this top line acceptable or not. Because when they move, when they stride, they will show their real top line. But once they relax, you do get, or some animals tend to relax more than others, and then they will show a weaker top line at the end of the day. But when they get walking, there's no difference between the two of them. They've got a strong top line.
So the same with the prolapse. When a bull comes out and it shows a prolapse, you must be very careful just to classify it as a prolapse, because it's connected with nerves. When they are very nervous, the animals, especially when you work with them, they tend to hold that prolapse longer. So be careful. Just put them in the corner then for 5 or 10 minutes, carry on with something else, with other animals, and then after 10 minutes, just have a look over your shoulder and have a look at the prolapse. And many animals will pull back on that prolapse and they won't show it once they relax. Goed, ons gaan gou nog 'n vroulike dier dan gou kyk. Laaste vroulike dier en dan gaan ons vinnig oor na die bulle toe. Willem. Ek sê vanaf my kant af, ons nou praat van medium raam. Nou ek kan kom by elke ras waar ek kom, as hulle vir my medium raam. En as jy goed so kyk, is ek so net. En partykeer lyk dit vir my kleiner, partykeer lyk dit vir my groter, en dan kom ek by dieselfde ras en sê jy vir my nie, hy het 'n medium raam, en dan kan ek nie oor die koei sien nie. Nie dat ek die langste is nie, maar om op lengte of op, ek dink as ek nou kyk, kan ek nie dink dat 'n medium raam in sekere areas van ons land dieselfde kan wees as 'n medium raam in ander burgs, maar as ek ander burg in die Suid-Vrystaat vergelyk, dit kan nie dieselfde medium raam wees nie. Hoe bepaal jy dan op hoogte en op metings wat is medium raam? Dit is baie belangrike vraag, en mens moet altyd jou teeler se voedingsomstandighede in aanmerking neem. Hoe lyk sy veld? Wat gebruik hy? Het hy aangeplante weidings? Gee hy ekstra produksielekke? Groei die diere van kleins af goed uit? Gee hy kruipvoer? Baie mense pas deesdae die kruipvoerstelsel toe, so jy gee 'n bietjie meer vir daai jong dier, maar jy sorg ook op die einde van die dag met 'n kruipvoerstelsel vir jou koei. Jy spaar haar, want jy vat daai kalf vroeër weg. So mens moet altyd in berekening bring wanneer jy in 'n sekere omgewing kom, wanneer jy daar inry en jy is op pad na 'n kering toe, dan moet jy kyk, hoe lyk die omgewing, wat is hier beskikbaar? Jy moet ook voor jy begin met jou kering vir die boer uitvra, wat se voedingspraktyk pas jy toe, sodat jy weet wat hy doen. Doen hy kruipvoer? Het hy aangeplante weidings? Gee hy produksielekke? Want daardie diere sal beter uitgroei, hulle sal 'n groter raamtipe toon. Maar geneties is hulle presies dieselfde as 'n diertjie in Namibië wat op ekstensiewe droogteveld groot word en wat kleiner is. So mens moet baie versigtig wees. Daar's nie 'n sekere mate aan dit gekoppel. So mens moet baie versigtig wees om te sê 'n 135 of 150 cm is 'n medium raamgrootte. Dit hang alles af van waar jy boer en hoe jy boer en jou bestuurspraktyke wat jy toepas. So ja, die groottes gaan verskil, raamwerkgroottes gaan verskil. In 'n sekere area gaan 'n medium raam 'n bietjie groter wees, in 'n area gaan 'n medium raam bietjie kleiner wees, afhangend van jou voedingsomstandighede. So dit is nogal 'n konsep wat baie moeilik verstaanbaar is vir baie mense. Hulle kan dit nie klein kry, wat is 'n medium raam en 'n groot raam en 'n klein raam ras nie, want dit is 'n moeilike konsep. Jy moet dit koppel aan die voedingsomstandighede. Hier het ons 'n droë koetjie. Ons kan sien sy's bietjie meer ronder, soos ons sê, né? Kyk hierdie nek, nie so ovaalvormig en mooi plat soos wat ons vorige koetjies wat in produksie is ons toon nie. As ons hier gaan, ons kan sien omdat sy droog is, sy begin ook bietjie meer na die vetaanpakking wys. Maar niks verkeerd nie. Sy toon vir ons nog steeds die hoefyster hier, sy's net in 'n goeie voedingstoestand, baie goeie voedingstoestand. Maar nog steeds, sy wys vir ons die reproduksie en die produksie-eienskappe wat ons graag sal wil sien in 'n funksioneel doeltreffende koetjie. Hierdie osagtigheid wat begin intree wanneer 'n koetjie droog is, dit is die goed waarteen ons moet begin diskrimineer. Dit is die dinge wat ons dan moet begin elimineer. Om af te sluit by die vroulike dier, ons klassifiseer ook die navelvel. Navelvel hieronder by die buik. Want ons glo daaraan en daar is maar bewyse dat dit hoog gekorreleerd is as hy 'n manlike dier in die wêreld bring, dat hy moontlik 'n langer skede kan hê. Dis nie altyd so nie, maar dit is maar, daar is 'n korrelasie, groter tendens daaraan gekoppel dat as hy 'n groter navelvel ontwikkeling het, dat die moontlikheid van 'n bil met 'n langer skede kan in die wêreld bring. So ons klassifiseer ook die navelvel. Hierdie navelvel nog heeltemal gesond.
Ons moet nie oorsensitief oor dit raak nie. Ons moet onthou, daar is 2 rasse betrokke by. So, wanneer die navelvel baie erg ontwikkel is onder by die buik, dan kan ons begin diskrimineer en so dier dan diskwalifiseer. Maar so navelvel soos hierso, heeltemal gesond, geen probleme nie. Goed, enige vraag oor hierdie vroulike dier? Wat is die skede spoor na navelvel? Goed, die navelvel word presies dieselfde gepunt, 'n punt van 1 tot 9, soos by ons bulle. Hierdie een, die spesiese ene hierso, haar navelvel sal ek 'n punt gee van so 6 uit 9. 6, 7 uit 9. Die navelvelle waarteen ons diskrimineer is so 'n punt van 1, 2, 3 en 4. Daar gaan ons teen hulle diskrimineer en dan raak hulle te lank. Van 'n 5, 6, 7, 8, 9 heeltemal in orde, geen probleem nie. Vanaf 'n 5, 100% reg. As dit 'n bil is, ons gaan nou oor die skede praat oor die bil as hy aankom, oor die punting. Enige vrae nog hier by die vroulike dier? Is julle reg? Ek gaan so 'n bietjie aansluit, ek dink ons gaan oor tyd. Willem. Wel ek sê ja, ek het nou baie mense sê vir my baie goed en ek vat my alles toe na episode toe van ander slimmer as die volgende een. Maar ek het al gehoor as die ouens praat en sê hulle by as my en na die naval kyk aan dat jy baie keer wys aan kapasiteit. So as hy bietjie groter is, nie te groot nie, dat daar moontlikheid is vir meer kapasiteit. Jy sien gewoonlik by groter diere. Is dit korrek? Ja, daar kan definitief 'n korrelasie wees tussen die groter kapasiteit. Ek gaan nou oor kapasiteit gesels en oor skedes en navelvelle gesels, want dit kan nogal 'n seerpuntjie wees, dit kan 'n optiese illusie ook begin skep. Kom ons gesels, kom ons begin sommer as ons na die bil kyk. Kom ons begin sommer daar by die skede ontwikkeling, né? Die skede wat ons daar sien. Skus, ek span nou die kar voor die perde, maar ek dink ons tyd raak so 'n bietjie uit. 1 tot 9. Wat is belangrik by die manlike dier? Ek dink baie belangrik is die hoek wat in die skede aangeheg is. Ons wil graag so 'n 45 grade hoek hê wat die skede aangeheg is. As ons praat van die buik, né? 45, hierdie een is pragtig, 45 grade. Wat soek ons nie by die manlike dier? Ons soek nie hierdie ei-vormige of trechtervormige skede nie. Ons soek nie hierdie skede opening daarvoor wat vir ons nie 'n goeie beheer of 'n springkringspier het wat hy hom kan toemaak nie. Ons soek nie 'n prolaps nie. Wat is 'n prolaps? Dis as die vooruit vir so 5 na 10 cm uithang by die skede. Hoekom soek ons nie 'n prolaps nie? Dood eenvoudig. Daai vooruit, as hy 'n prolaps is, begin uitdroog, hy begin inflammasie ontwikkel in die vooruit en dit gaan dan oor na ontsteking toe. Hoekom soek ons ook nie 'n ei-vormige of 'n trechtervormige skede wat ver afhang nie? Want die skede, en luister baie mooi, die skede is die enkele orgaan of eienskap binne 'n ras wat verantwoordelik is vir die meeste onvrugbaarheid. Skedeprobleme. Verantwoordelik vir die meeste onvrugbaarheid in 'n ras. So ons skedes moet reg wees. Goed, hoekom soek ons nie die eivormige of trechtervormige skede nie? Want dood eenvoudig, as hy in Namibië of in die Limpopo of in die Molopo oor doringtakke hardloop of stap, dan gaan daai doringtakke hom daar beet kry en dit gaan begin seertjies vorm en wonde vorm wat oorgaan in inflammasie en infeksie en sodoende gaan hy nie dekbehendig wees nie. Baie belangrik. Goed, so dit is die skede, hy moet mooi 45 grade uitloop, pragtig. Nou wil ek vir die sê, op ons klassifikasiestelsel praat ons van 'n mediaanlyn, of ek hou daarvan om te praat van 'n mediaanlyn. Dit is van jou knie na jou hak. Mense, dis nie die alfa en die omega nie. Dit is net 'n aanduiding. Want die mediaanlyn is 'n lyn wat kan wissel. En om aan te sluit by Tinus se vraag is,
wanneer hy bietjie korter pypbene het, hy's bietjie korter op die been, of hy het geweldige kapasiteit in sy middelstuk, dan gaan dit nie werk op die mediaanlyn nie, want dan gaan daai skede onder die mediaanlyn hang, as hy korter is in sy pypbene en as hy geweldige kapasiteit vir ons toon. So dit is maar jou diskresie wat jy moet gebruik. Is daai skede beheerbaar? Is hy vir my nog aanvaarbaar, die hoek van aanhegting? Al gaan hy onder die mediaanlyn in, hy gaan nog reg wees. Diskrimineer eerder teen hierdie trechtervormige skedes wat heeltemal afhang en oor prolapse wat nie toelaatbaar is nie. So wees bietjie genadig, gebruik daardie mediaanlyn net as 'n aanduiding, nie as die liniaal nie. Hy mag maar onder daai lyn inkom. Ons kan sien hy beheer hierdie skedes vir hom baie goed. Kom ons gaan oor na die testes toe. Nou by die testes kry ons erflike gebreke soos hypoplasie. Hypoplasie is as die een teste kleiner ontwikkel as die ander teste. Hypoplasie kan ook by al twee testes voorkom, né? Wat al twee baie klein is. Hypoplasie. Let daarna op. Dan kry ons 'n benaming van kryptorchidisme. Kryptorchidisme is wanneer een testis nie uit die buik uit afsak in die skrotum nie. So hy bly daar bo in die buik. Dit is nie noodwendig net een teste nie, dit kan al twee testes ook wees wat nie afsak in die skrotum nie. Dit is kryptorchidisme. So dit is baie belangrik om na hierdie goed te kyk tydens jou keuring van 'n manlike dier. Dan jou epididymis, jou byballetjies heel onder op die testis, op die skrotum, kan jy die goed gedefinieerde epididymis sien of byballetjies sien. Dit moet goed ontwikkel wees, ons wil dit graag sien. Skrotumomvang, baie belangrik. Daar's rasse wat niks aandag aan gee nie. Dis hoog oorerfbaar. Ons moet aandag aan gee en binne ons standaard van voortreffelikheid het ons 'n skaal wat begin by 400 kg. By 400 kg moet die minimum omvang 32 cm wees en so gaan hy op tot en met 601 kg en hoër moet die minimum 37 cm wees. En daar's baie van ons manlike diere wat nie daaraan voldoen nie. Ons moet maar daarna oplet dat daar, soos wat Matt ook vir julle gesê het, goeie skrotumomvang is gekorreleerd met vrugbaarheid. Maar nou het Dr. Nico Skutte ook destyds vir ons bewys dat as hy hier na 45 cm toe gaan, die skrotumomvang, dan begin die semenkwaliteit ook afneem. So dis weer 'n kwessie van as jy te gaan, te groot skrotumomvang, dan kan jy ook in probleme begin inloop. Testesstringe, die aanhegting van die testes hier uit die buik uit, moet die testesstringe. By ons jong billetjies wil ons goeie testes, korter testesstringe hê. Wanneer die dier jonk is, wil ons nie hê dat hierdie testesstringe lank moet wees, dat hy hier begin klap tussen die hakke en begin kneusings kry en sere kry en inflammasie kry nie. Ons wil ook nie hê dat hy so laag moet hang, dat hy dan as hy oor doringtakke loop, gehak word en hy kry infeksie in sy testes nie, né? So dit's maar dinge waarna ons kyk by die geslagsdele van die bil. Manlikheid deurgangs, ek gaan nie weer stil staan by die bene nie, want ons het dit in detail by die vroulike dier gedoen. Manlikheid, baie mooi oogbankontwikkeling, ons soek beter oogbankontwikkeling as wat ons by die vroulike dier, en ons soek ook baie mooi breedte by die bil, ons soek breedte. Moenie hierdie smal koppies steel by die Simbra nie, asseblief, elimineer hulle. Goeie skofontwikkeling wys ons die manlikheid wat deurkom, né? Baie mooi bespiering op die voorarm, as jy dit nou vergelyk met die vroulike dier se bespiering, dan kan jy die verskil sien, hierdie bespiering hier, baie beter ontwikkel as by die vroulike dier, skouer ook. Maar dis nie prominent nie, dis nie te prominent nie, dis nie te grof nie, sy pypbene ook, baie mooi, medium beenstruktuur wat hy hier het, niks grofheid in hom nie. Goed, dan gaan ons oor en ek wil net vinnig praat hier, kom ons by die oogspier, baie goed gevul hier agter die blad, goeie diepte deurgangs, ons praat van diepte hier, en wanneer ons voor die dier in beweeg en agter die dier in beweeg, dan wil ons goeie sprong van rips. Die ribbekas moet maar vir ons wys, die fabriek daar binne is reg. Ons kom dan weer na die lendebespiering, julle sal onthou ek het gesê, by die bil is dit baie belangrik vir sy dekbehendigheid, dat hy goeie, sterk ontwikkelde lendebespiering sal hê. Dan kom ons hier na die kruisgedeelte, ek gaan nie lank stil staan nie, die hak, nie 'n pofferige, vleesige hak nie, mooi droë hak, deurgangs nie grof in die beenstruktuur nie. Om weer af te sluit dan,
Hier by die bil, ek dink daar kom nog billetjies in. So, kom ons laat hierdie bil uitgaan. 'n Pragtige voorbeeld vir ons ras. Baie mooi. Ek dink wat vir my vang van hierdie bil is die optimum verhouding tussen spier en been. Beenstruktuur en bespiering. Dit is optimaal hierso, baie mooi. Nie 'n grove beenstruktuur nie. Pragtig gebalanseerde beenstruktuur, maar kyk hierdie bespiering wat ons het. Kyk die definisie van bespiering wat ons het. Wanneer ons praat van definisie van bespiering, jy kan elke spiergroep, kan jy so met 'n mes of 'n koutjie sal jy dit kan uitsny of teken op die dier, dan weet ons daar's 'n goeie definisie van bespiering. Hoekom is definisie van bespiering baie belangrik? Dit is gekorreleer met gehardheid. Geharde dier, hy is aanpasbaar, hy sal hou op die veld, hy sal nie wegspeld nie, hy sal nie uitmekaar uitval nie. Goed, kom ons kyk dan na die volgende bil. Enige vrae oor hierdie manlike dier of bil? En natuurlik baie belangrik, kyk die loopvermoë, kyk die kloue, kyk die bene. Soek nie regophakke nie. Kom ons praat gou vinnig oor regophakke en sekelhakkigheid. Dis wat jy van die kant af kan eien en van die kant af kan sien. Regophakkig, as hy natuurlik trek soos 'n paal. Daai hoek is 180 grade, hy staan soos 'n potlood daar. Die Universiteit van Michigan in die Verenigde State het 'n studie gedoen en 'n korrelasie, baie hoë korrelasie gevind tussen beenbeserings, hakbeserings en regophakkigheid. So daar is definitief meer beserings by regophakkige diere. Sekelhakkigheid, die teenoorgestelde, dis wanneer hierdie hak onder die liggaam inslaan, né? So hierdie hoek raak kleiner. Die hak slaan onder die liggaam in. Nou uit persoonlike ondervinding wat ek in my jare as tegniese adviseur bymekaar gemaak het by die genootskap. Ons was destyds versoek om fase C bulle te gaan keer. Wanneer ons daar aangekom het, dan mag ons nie geweet het hoe daardie bil se prestasie was nie. Dit was van ons weerhou. So ons het die bil gekeer en ek het daardie data gevat en bietjie gaan ontleed. En interessant genoeg, die bulle wat ek geklassifiseer het as sekelhakkig, was bulle wat geensins swak gedoen het in hulle prestasie nie. Dit was bulle wat in die waarheid baie goed gedoen het in hulle prestasie. So ek is 'n ou wat sê, wees bietjie genadig op sekelhakkigheid. Wanneer dit hier uit die heupe uitkom en is 'n strukturele gebrek hierso met belemmer sy loopvermoë, ja, dan moet ons begin diskwalifiseer en diskrimineer. Maar wanneer dit in 'n ligte mate voorkom, kan ek nie sien hoekom ons enigstens baie streng moet wees, soos poeihakkigheid ook nie. Selfde situasie. Goed. Hierdie bil het uitsonderlike agterkwart, breedte hierdie agterkwart, baie mooi definisie van bespiering, goed gevul in sy binneduie, goed gevul in sy buiteduie. Sterk droë hak wat deurgangs deurkom vir ons as ek hom vinnig kan opsom. Baie mooi sprong van rib, baie sterk op sy lendebespiering, skofontwikkeling, die manlikheid kom mooi deur, ook 'n baie mooi beenstruktuur wat hy vir ons toon. En ek het klaar na sy kloue gekyk, geen probleme met die kloue nie. So jy kan sien, som hom vinnig op, draai jou rug en gee hom punte, klaar. Goeie oogbankontwikkeling, goeie breedte tussen die oë, pragtige balans. Ons het nog nie gepraat oor die balans nie, onthou. 'n Jong bil sal vir jou beter balans wys. Balans praat ons van die voorkwart is nie swaarder ontwikkel as die agterkwart nie, of die agterkwart is nie ligter as die voorkwart of andersom nie. Goeie balans, deurgang, goeie simmetrie. By simmetrie bedoel ons die kop-nek sluit baie mooi en vloei baie mooi by die voorkwart aan. Die voorkwart vloei mooi in die middelstuk in en die middelstuk vloei mooi in die agterkwart in. Hier is ons nie 3 of 4 stukke van die bees wat jy kan sien nie. Die simmetrie is baie mooi op hierdie bil. Pragtige balans, so ek onthou, by jong diere, balans is goed, maar jou ouer bulle begin uit balans uitgaan. As hulle hier by 4 jaar kom, dan raak hy swaarder voor, ligter agter, dit is normaal, geen probleem nie. Goed, enige vrae oor hierdie bil? Goed, dan kan ons die volgende ouetjie inkry. Willem. Ek wil net oor die sprong van rib. Hoekom is dit so belangrik? Wat is die funksionele rede dat dit so belangrik is? Dit kom weer daarop neer, goeie sprong van rib, laat daar kapasiteit in die middelstuk is vir al die organe om dit te huisves. By jou vroulike dier,
die ontwikkeling van die fetus, dan moet genoeg ruimte wees, né? En jy kan maar gaan kyk, wanneer 'n dier smal of nou deurgangs is, dan sou ook nie sprong van rib nie. So wanneer die agterkwart, as jy van agteraf kyk, 'n plat agterkwart, daar's nie genoeg breedte nie. Dit gaan baie keer gepaard met nie genoeg sprong van rib. Maar ek dink dit is maar net die fabriek moet reg wees, daar moet genoeg ruimte wees vir die organe. Die organe moet goed ontwikkel wees en daar moet ruimte wees ook vir die fetus om dan te ontwikkel. Goed, hier het ons nou 'n lekker jong billetjie. Ons kan sien weer hier die groeikurwe waaroor ons net gepraat het in die toplyn. Hulle lig eers agter, hier kan jy dit duidelik sien en dan begin hulle weer na die voorkant te lig met die groeikurwe en dan kan ons sien hier die toplyn. Baie mense sal sien nie, maar as die toplyn is reg, niks fout nie, dis 'n jonger bil. Daai toplyn gaan pragtig ontwikkel as hy ouer word, of groter word en swaarder word. Pragtig. Dit is min of meer die ouderdom waarop ons altyd die billetjies keer, of meeste van die bulle word gekeer op hierdie ouderdom. So baie belangrik, kyk vir die strukturele korrektheid probleme, kyk vir die oorerflike probleme en 'n eienskap wat ek wil uitlig op hierdie bil is sy ongelooflike mooi oogbankontwikkeling, né? Pragtig. Pragtige kop hierdie bil. Nie 'n lang smal kop nie. Mooi in verhouding met die res van die liggaam. Kyk hoe mooi kom die manlikheid deur die skofontwikkeling op die jong billetjie kom deur. Hy staan mooi vierkantig op sy voorbene, mooi vierkantig op sy agterbene. Ons kyk hier na die testis omvang, die skrotum en die skede. Pragtig. Daai skede sal ek 'n 8 uit 9 gee. Ek hou nie van 'n 9 uit 9 nie. Ek hou nie van 'n proppie wat daaronder sit nie. Daar moet bietjie vel wees. Dit wys vir my los soepel vel, daar's groei. Dik los soepel vel. Dit is maar gekorreleer met goeie groei vermoë ook. So hy is vir my 'n 8. Baie goeie skede deurgangs, goeie bespiering ook. Hy begin al klaar vir ons die definisie in sy bespiering wys ook. Ek kan elke spiergroep al klaar begin uithaal op sy liggaam, op sy lyf, goeie sprong van rib deurgangs. Baie mooi skoon droë hak, goeie breedte deurgangs deur die hak. Sy kloue heeltemal normaal. Goed, ek dink dit is dan wat ons mee afsluit. Daar's nog 'n vraag? Die balans op 'n jong bil. Is dit maar 50-50 soos by die ander en dan 100% ja, ek sal ook sê die balans by jou jong 50-50 voor agterkwart. En dan eers as hulle hier by die 4 jaar ouderdom kom, dan begin hulle swaarder raak in die voorkwart en ligter in die agterkwart. Goed, enige ander vrae? En dan wil ek afsluit om te sê, baie dankie. Dit was lekker en ons is bevoorreg om so met beeste nog te kan werk. En ek wil alle voorspoed toewens met die kudde en met die stoetery. Onthou ons is hier in die land vir veeverbetering. En die Simbra sal sy kant bring. Die Simbra is daar. Die Simbra was een van 2 rasse wat heel eerste met teelwaardes onder die vleisrasse in Suid-Afrika begin het. So ons het ver vordering, ons het 'n voorsprong bo ander vleisrasse in hierdie land. En dankie vir die visie wat die mense gehad het daai tyd om te sê ons moet begin inbring. En dit is ingebring by die Simbra, heel eerste vleisras wat dit oorgekom het. En ek wil weer beklemtoon dit wat ek alles kwyt geraak het. Moenie alles net opvreet vir soetkoek nie. Vat dit huis toe, gaan dink daaroor by die eie diere. En stem saam of stem nie saam. Maar dit is baie belangrik dat elkeen van u jou eie teelbeleid daarstel. En jou eie visie wil stel op jou kudde. Want as jy dit nie doen nie en jy volg iemand anders na, gaan jy nie hou van waar jy besig is nie en na 5 jaar gaan jy uit die stoetbedryf klim. Baie dankie julle, dit was lekker. Baie dankie Willem. Van ons kant af, dit is dan die dag. Dankie vir Willem en dan vir Matt. Ek dink dit was regtig insiggewend. Ek dink ek is baie besef hoe min ek weet en baie ek nog moet leer. Maar dit is die voorreg wat ons het om in ons bedryf te werk en om mense saam met teelhouers saam met julle te wees en mense saam met Kobus wat ongelooflike passie het. Ek weet toe Kobus my gebel het, ek lanklaas so passievolle mense kry. Ek kon nie vir Kobus eers hierdie kant of daai kant nie geweet ek wil graag deel wees, ek wil graag hierdie pad stap en ek dink dit is 'n voorreg om vir die Simbras om iemand soos Kobus te hê. So ek dink julle kan baie dankbaar wees. Ek het nou een ding geleer, jy kan die beste beeste in die land hê, as jy die regte mense het wat die ding dryf nie, dan kan jy maar net sommer met skool baie besig wees, dit maak nie saak nie. Kobus, dan weet ek jy wil 'n paar reëlings gaan deurgee en dan kan jy nog twee bedankings.
Maar Tinus, dankie vir die vriendelike woorde. Jy weet ook nie alles glo van Tinus nie. Ek het gehoor vandag hy kan goed afslaan ook. Ons weet hoe eerbaar is 'n afslaande predikant, maar nietemin. Net so vinnig 'n paar reëlings voor ek die paar reëlings vir julle deurgee. Ek wil graag baie dankie sê weer eens aan ons manne van Swiftvee, julle twee kerels, baie dankie vir julle moeite. Tinus, jy en jou span, jy het 'n great span. Vir Chupi ook sê, ek dink regtig, dis lekker om saam met julle ouens te werk. Dis great. Ons praat as vir die einde is net die begin van 'n lekker partytjie wat voorlê vir ons almal. So ek wil baie dankie sê Willie, Trifecta groep, die het vir ons vleis geborg vir vanaand. Elke een van julle is uitgenooi asseblief, maak seker julle is daarso. So asseblief, dit is ons belangrik. En dan het julle sal sien Charmaine Alberts, ek is spesiaal vir Charmaine Alberts genooi. Charmaine het staan of jou hand opsteek, Charmaine is maar bietjie skamerig. Ek het vir Charmaine gevra om met ons teelers te kom, bietjie ontmoet, bietjie te skakel. Sy gaan vir julle ook later, ek wil nie sê pes nie, sy gaan vir julle later die besondere geleentheid gee om deel te neem in ons publikasies. Ons kyk na 'n teelerhandleiding, ons kyk na 'n beesboerdery handleiding wat ons wil saamstel en sy gaan borge en so aan nodig hê, maar dit is belangrik dat julle weet wie Charmaine is, dat julle ook sommer met haar kan skakel. Charmaine, dankie dat jy gekom het. Ons borge natuurlik, Molatech en MSD wat ons hoofborge is, daar's ander borge ook wat ter sprake kom. Vleis sentraal altyd ook deel van die borgskap wat ons altyd het. So baie dankie daarvoor. Dan wil ek vir julle vra dan, ekskuus, ek net dan ook dankie sê, die mense wat vir ons die beeste gebring het, Karl, Rian en Jaco Marie, baie dankie dat julle vir ons die beeste gebring het om mee te werk. Dit vat maar 'n bietjie en dis altyd 'n risiko, ons waardeer dit. Ek gaan vir julle sê, ons gaan môre ook verder werk weer met die beeste, Willem gaan weer vir ons 'n bespreking doen. Ek hoop julle het dit sinvol gevind. Ek wil ook vir julle vra as daar goed is waarop julle graag wil reageer, ander goede wat julle nie voor die ander bevra nie. Gee dit vir ons deur dat ons seker maar die regte dinge aangespreek word. So vanaand dan het ons die braai hier, soos ek sê, dis nie meer 'n bring en braai nie, asseblief, julle is baie welkom in die restaurant. Hulle het gesê so van 6:00 af, maar kom ons kom by mekaar, ons kan sommer nou al oor beweeg, ons is baie informeel, net soos wat ons is. Ek het net een reëling, ek is baie heilig op styk wat reg moet wees. So wat ons gaan doen is, ons gaan op 'n spesifieke stadium of reël vir 'n spesifieke tyd, wanneer die vleis sal reg wees. Ek dink 'n goeie tyd sal dalk heel moontlik wees 7:00. Ons wil jou nie frustreer met baie praatjies soos ek nou mee besig is nie, maar wat my reëling is dan met die kombuis, met Karen en met die grillers, hulle sal dan sorg, ek moet hulle 20 minute voor die tyd, moet ek vir hulle vra, dan sal hulle die styk vir ons braai, die meeste styk sal medium wees, as jy ander versoeke het, gee maar ek wil graag hê ons produk waar ons so hard werk, waar ons so hard teel en ontwikkel, ons moet dit ook geniet en dit is wat ons graag vanaand wil doen. Baie dankie vir almal van julle welkom, kom ons kuier lekker saam.